So die inhoud wat getoets word is die volgende. Daar's vier hoof focus areas. Die eerste area is mechanica. Mechanica bestaan uit Newtonse wette en die toepassings van Newtonse wette. En dan is die volgende onderwerp momentum en impuls. Dan is het verticale projectielbeweging in één dimensie. So ons gaan net kyk na voorwerpe wat op en af beweeg. En dan arbeid, energie en drijven. En dit maak altesaam 65 van die 150 punte uit. En dit is nogal een groot gedeelte, dit is omtrent 46% van die vraagstel. So dit is belangrijk om zeker te maken dat je dit baie goed kan doen. Dan is die volgende gedeelte golven, klank en licht. En dit is net één onderwerp, die Doppler effect. En dit tel 15 punte, met andere woorden, dit is 10% van die vraagstel. So dit is een redelijke makkelijke gedeelte, dus die moeite waard om genoeg tijd hier aan te spanderen en zeker te maken dat jy die 15 punte kan verwerf. Dan is die volgende onderwerp elektriciteit en magnetisme. En dit bestaan uit drie onderwerpen. Die eerste een is elektrostatica, die tweede een is elektrische stroombane en die derde een is elektrodynamica, so dis waar die generators en die wisselstroom en daai goed inkom. En dit tel ook 55 uit die 150 punte wat omtrent 37% van die vraagstel is, so dis ook een groot gedeelte. En dan die laaste ene is die fokusarea materie en materiale en hier kyk ons spesifiek na die fotoelektrische effect. En jy sal sien dat dit ook 15 punte tel, dus ook dis omtrent 10% van die vraagstel. En ons sal later in meer detail daarna kyk. So, vraagstel 1 is 3 ure lang, te tel 150 punte. Daar is meervoudige keuse vraag, wat 20 punte tel, en dan is die res alles gestruktureerde vraag, wat dan saam 130 punte verwerk. Goed, nou kom eens kijken naar die uitleg van die vraagstel. Daar is altijd 10 vragen in die fysica vraagstel. Die eerste vraag is multi-keuze of meervoudige keuze vraag. Die tweede ene gaan dan juist oor Newtonse wette en toepassing. Die derde vraag is momentum en impuls. Die vierde ene is projectiel beweging. Die vijfde ene is arbeid, energie en drijving. Die zesde ene is Doppler effect. Vraag 7 is elektrostatica. Vraag 8 elektrische stroombane. Vraag 9 elektrodynamica en vraag 10 gaan dan oor die fotoelektrische effect. So jy sal sien as jy na vorige vraagstelle gaan kyk, dat jy kan vir jou, altyd as jy 'n bietjie wil oefen aan momentum en impuls, gaan soek vir vraag 3 in vorige vraagstelle, dan kan jy een onderwerp op beslag hersien. So die multikeuse vraag of die meervoudige keuse vraag in vraag 1, onthou dat daar 10 vraag en elkeen tel 2 punte, en maak asseblief doodseker dat jy nou nie hier een vraag uitlos en glad nie beantwoord nie. As jy glad nie weet nie, raai jou antwoord, maar maak seker dat jy nie daar een vraag uitlaat nie. En dan vraag 2, en verder aan is het nou langer gestruktureerde vraag, wat dan die vaardighede en kennis oor al die kognitieve vlakke toets. Het is belangrijk ook om seker te maak dat jy die regte nommering gebruik. Nommer asseblief die vraag precies soos dit is op die vraagstel. Die inlichtingsblad is, daar is baie inlichting daarop, so as ons die eerste gedeelte kyk waar die fysische constantes vir jou gee, dan sal jy sien wat alles daar vir jou genoem word, ek is seker van jy dit al dikwels gebruik hierdie jaar wanneer jy examen geskryf het. Die ene wat die mens dikwels vergeet wat op hierdie databladse is, is die elektronse massa, die laaste ene hier, wat die symbool het M met die voetskrif E, wat 9,11 maal 10 to die mag min 31 kilogram is, wat die mens dikwels gebruik in berekeninge by die fotoelektriese effect. Dan die tweede gedeelte van hierdie tabel, het al die ander formules en hulle is per onderwerp vir jou by mekaar gesit, so dit help ook as jy weet, as jy bezig is met 'n sekere vraag, dan kan jy kan gaan kyk na die opskrif van die databladsy, so dat jy kan sien wat er formules sal spesifiek betrokke wees by die afdeling waarmee jy bezig is. So byvoorbeeld, die eerste en die tweede ene sal definitief met Newtonse wette sy toepassing te doen hee, en die derde ene sê spesifiek werk, energie en drijving, en dan die golwe, klank en licht sal met Doppler effect te doen hee, en dan elektrostatik as goed is mooi alles hier by mekaar gesit, en so ook elektrische stroombane, wat dan ook by die drijving aansluit wat in die elektrische komponente van stroombane is, en dan wisselstroom, is mooi by mekaar gesit vir jou, om die maximum stroom te bepaal, en die RMS stroom, enzovoorts. So kom ons kyk nou na, hoe gaan mense vir hierdie examen voorbereid, wat is die beste manier? So die eerste ding wat jy moet doen, is jy moet die examen riglyne gebruik,
om jezelf te vergewis van die inhoud en structuur van die vraagstel. Al die handboeken verskil wat verschillende skole gebruik, en daarom is het belangrijk om zeker te maken dat jij die examenrichtlijn document gebruikt om zeker te maken dat die handboek wat jouw school gebruikt het niet dalk te veel klem lê op sekere onderwerpe en te min klem lê op ander onderwerpe nie. So, mens bestudeer eerst die definities wat in die examenrichtlijne gelys word. Al die vrae, of meeste van die vrae, begin dier eerstens vir jou een of ander theoretische concept te toets of een definitie te toets. So, het is belangrijk dat jy hierdie goed gaan leer, want dit is makkelijk 10% van die vraagstel wat jy kan kry, sonder dat jy enige vreselike dinkwerk hoef te gedoen het of enige toepassing uit te gefigure het. So, het is belangrijk dat jy die definities behoorlik leer. Verdere ding is, die definities word gewoonlik gemerk as volkome reg, 2 punte, of as jy dan nou die definitie nie behoorlik gedoen het nie, dan kry jy nou 0 punte nie. En dan gaan die mens na die voorbeelde wat jy in jou boek, werkboek neergeskryf het, of wat in jou handboek is, wat oor 'n sekere onderwerp is, en werk eers weer dier die voorbeelde, dier die oplossing toe te hou, en dan eers die voorbeeld self te probeer uitwerk, en dan is jy nou vashaak te kyk na hoe die oplossing van die voorbeeld in jou werk of handboek gewys word. Daarna eers moet jy gaan en ou vraestelle gaan probeer uitwerk. So hier is ook vir jou 'n link waar jy kan gaan soek vir verdere vraestelle, wat altyd baie goed is om jou voor te berei. Ek wil net weer herhaal dat het regtig belangrik is dat jy eerst jou definities behoorlik leer, voordat jy gaan en jou voorbeelde uitwerk, voordat jy gaan ou vraestelle uitwerk. Nou, op die dag van die vraestel, gekry mens gewoonlik 10 minute se leestyd voordat jy begin skryf om jou benadering te beplan. So dis 'n baie goeie ding om deur die vraestel te lees as jy begin. Kyk so 'n bietjie watter tipe vrae word alles gevra. Sommige van die goed mag jy dalk herken. En dan is dit 'n goeie strategie om te begin met die vrae wat jy gemaklik kan beantwoord. En beantwoord eers daarna die res. So as jy weet dat jy byvoorbeeld sukkel met werk, arbeid en energie, dan los dit vir laaste. Doen eers die vrae wat jy, wanneer jy dit die eerste keer lees, jy 'n baie goeie idee het van wat jy moet doen en jy kan gaan sit en dit doen. Dit help 'n mens vooral in die fisika vraestelle om nie 'n klomp tyd te verspil deur een vraag te begin doen en dan dit dood te krap en dit weer te probeer doen en weer dood te krap en so voor jou oë uitvee het jy 'n halfuur spandeer aan een vraag en jy weet nog steeds nie eintlik of jy dit reg beantwoord het nie. So, onthou, dis nie nodig dat jy die vraestel in die korrekte kronologiese volgorde beantwoord nie. Wat wel belangrik is, is dat jy bo aan baie duidelik skryf watter vraag jy mee besig is as 'n opskrif en dit onderlyn en dan ook dat aan die einde van elke vraag dat jy 'n lyn onderaan jou vraag trek wat reg dwars oor die bladsy gaan. So, die instruksies en die inligting van die dag sal deur die examinators en die opsieners met jou deurgegaan word, so jy gaan nodig jou sentrumnommer en jou eksamennommer en dit moet neerskryf en dan gaan jy sien die vraestel tel uit 10 vrae en jy moet al die vrae beantwoord, nie een van hulle moet jy uitlaat nie en dis ook goed om elke vraag op 'n nuwe bladsy te begin in jou antwoordboek en 'n lyn onderaan elke vraag te trek wanneer jy klaar is met die vraag, dit help die nasieners om te weet tot waar moet hulle optel want nasieners merk gewoonlik vraag vir vraag. Nommer die antwoorde korrek volgens die nommeringstelsel wat in die vraestel gebruik word en indien dit dalk gebeur het dat jy die antwoord vir vraag 2.2 byvoorbeeld reeds in 2.1 uitgewerk het, dan moet jy maar seker maak dat jy daai oplossing weer in 2.2 neerskryf om die punte daar te kry. Laat een reël tussen twee subvrae oop, so tussen vraag 2.1 en vraag 2.2 laat 'n reël oop. Al hierdie goedjies help die eksaminators of die nasieners om behoorlik te kan sien waar jou een antwoord eindig en jou volgende antwoord begin. Jy mag 'n sakrekenaar gebruik en jy mag wiskundige instrumente gebruik wat jy nie eintlik regtig in fisika gebruik nie. Baie belangrik dat jy altyd enige berekening wat gevra word begin met 'n formule. Moenie sommer begin deur waardes wat jy net met mekaar maal of deel of mens kan eindelijk sien, jy stel het soms in 'n sekere formule in, maar jy het nie die formule neergeskryf nie, so dit is baie belangrik dat jy die formule wel neerskryf, in die volgende stap die substituties wys, en eers daarna oorgaan na jou antwoord of die manipulering van die formule.
Rond jou finale numerische antwoorde af tot een minimum van 2 decimale plekken. Het is belangrijk dat je niet in die middel van een berekening sommer woest begin afrond nie, want dit maakt jouw eindantwoord dan maar onaccuraat. So hou maar van die decimales in die middel van een berekening, maar jou finale antwoord moet je afrond. En dan gee kort of bondige motiverings of besprekings waar nodig is. So sekere van die vrae sal jy sien, hulle gaan vir jou vrae besluit of die stroom sê mag gaan toeneem, afneem of dieselfde bly en motiveer dan jou antwoord. En dit is daar die type van vrae wat hierna verwijs word. So jy gaan 'n punt kry vir die besluit wat jy geneem het in terme van die toeneem, afneem of dieselfde bly en daarna moet jy stapsgewijze verduidelik om die volledige punte te kry by so 'n type vraag. En dan gebruik jy die gegevensblaai en probeer so netjies en so leesbaar as moontlik skryf. So dit sal al die instruksies wees wat voor in jou vraagstel staan. En dan as jy nou skryf op die dag van die vraagstel, voltooi jy hele vraag, onthou om al die stappe in jou berekening te skryf. As jy deur mekaar raak en nie weet wat formules om te gebruik nie, soos wat jy deur die sin lees, lys al die veranderlikes, met ander woorde skryf die simbole neer soos wat jy dit herken uit die woorde wat gebruik word. As jy 'n formule moet gebruik waar voetskrifte belangrik is, dan moet jy die voetskrif saam neerskryf om die punt vir die formule te verdien. Byvoorbeeld, as die formule sê F net is gelyk aan MA, dan moet jy skryf F net gelyk aan MA om daai punt te kry. Of soos hierdie voorbeeld, wanneer ons die maksimum potensiaalverskil uitwerk, gebruik die voetskrifte, hulle is belangrik. En dan onthou dat jou antwoorde moet die regte, korrekte eenheid hê, anders kry jy nie die punt vir die antwoord na al jou moeite om dit korrek uit te werk nie. En dan voor jy aangaan na die volgende vraag, lees eers weer jou vraag en maak seker jy het elke onderafdeling beantwoord. Dis ook 'n goeie idee om soos wat jy dit doen, 'n streepie deur die nommer op jou vraagstel te trek, dan weet jy jy het daai vraag reeds beantwoord. Goed, onthou jou sakrekenaar saam te neem, dit is dikwels groot hysteria as mense hulle sakrekenaars vergeet op die dag wat hulle skryf. Nou wat moet jy kan doen vir vraagstel 1? Maak doodseker dat jy terme kan definieer, byvoorbeeld 'n konservatiewe of 'n nie-konservatiewe krag. Dit tel amper vir 'n definisie. Jy moet wette kan in woorde sê, soos Newton se tweede wet of Newton se gravitasiewet of Coulomb se elektrostatika wet of wat ook al. En die beginsels moet jy ook in woorde kan gee, soos die beginsel van die behoud van momentum of enige ander van die beginsels moet jy in woorde kan gee en dan moet jy vrye liggaamdiagramme kan teken. Hierdie goed is die vlak 1 type vraag wat ons aanvaar dat jy behoort goed te kan doen as jy geleer het, want dit is die direkte weergawe van jou kennis en daar is geen interpretatie of toepassing nodig om dit te kan doen nie. Let net weer daarop dat jy met akkurate definisies skryf, so om seker te maak dat jou definisie wat jy leer die regte ene is, gebruik die 2021 eksamenriglyne dokument wat deur die departement verskaf is. Jy kan dit ook aanlyn vind as jou onderwyser nie vir jou een gegee het nie. En onthou om die formule van die datablad af neer te skryf net soos dit is. En dan begin jy om die waardes daarvan te vervang. Moenie eers die formule manipuleer en verander nie, want as jy dan substitusie doen en jou formule was verkeerd gemanipuleer, dan verloor jy die punte vir die substitusie omdat dit in die verkeerde goed is. Jy moet die definisies van die volgende krag te beslis ken. 'N normaal krag is 'n krag of 'n komponent van 'n krag wat 'n oppervlak op 'n voorwerp waarmee dit in kontak is uitoefen en wat loodreg op die oppervlak is. Jy moet wrywingskrag baie goed ken, dis die krag wat die beweging van 'n voorwerp teenwerk en wat parallel met die oppervlak inwerk. En die definisies van statiese wrywingskrag moet jy kan gee en van kinetiese wrywingskrag moet jy kan gee en die formules daarvan moet jy ken, dit is op die databladsy, maar onthou waarvoor staan die mu S en die mu K, dit is die koëffisiënt van statiese wrywing of die koëffisiënt van kinetiese wrywing. En weet dat 'n wrywingskrag beslis eweredig is aan die normaalkrag. Dit wil sê hoe groter die normaalkrag is, en die normaalkrag sal groter wees as die
Die wrijvingskracht zal groter wees als die normaal kracht groter is. Dus ook onafhankelijk van die contactarea, so of dit nou een groot deel of een klein deel is van die twee voorwerpe wat aan elkaar raak, gaan dit niet die wrijvingskracht beïnvloed nie. En laastens, dus onafhankelijk van die snelheid waarmee die voorwerp beweeg. Daar word ook dikwijls praktische werk in die vraestel 1 getoets, so of jy jou experimente behoorlijk gedoen het deur die loop van die jaar, so jy moet steeds weet hoe om afhankelijke, onafhankelijke en constantes te kan identificeer in verskillende experimente, en as jy gaan dink, die grafiese voorstelling hiervan is ook baie belangrijk om dit te kan interpreteer. Twee experimente wat baie belangrijk is, is die behoud van momentum, en die bepaling van interne weerstand in de stroombaan, wat jy hierdie jaar moest gedoen het. Ja, onthou om grafieke te kan interpreteren is baie belangrijk, bijvoorbeeld potentiaal verskil versus stroom, en daar is een hele klomp ander. En dan, als ons nou kyk na slotopmerkings, identificeer en verstaan die instructionele werkwoorde, noem en stel en verduidelik. Hierdie werkwoorde gaan vir jou lei oor hoeveel inlichting om in jou antwoord te verskaf. Die punte toekenning van die spesifieke vraag gee ook vir jou idee van die type lengte van die antwoord wat verwag word. Onthou om al die vrae te beantwoord in die eksamen, moenie leesbasis laar nie, veral nie in 'n multikeuse vraag nie. En moenie die vraag wat jy uitdagend vind vir jou prioriteit maak nie. Begin liever met die inhoud waarvan jy meer weet, en in die verlede beter punte behaal het. En pak die vraestel met een positieve benadering aan. Reg, vraag 1. Vraag 1 is ons meervoudig keuse gevra, waar jy normaalweg 4 opties gaan kry, en die totaal is 20 punte, waarvan elke vraag 2 punte tel. So dit is baie belangrik om te weet, hoe benader ek hierdie meervoudig keuse gevra. Die fokusareas vir vraag 1. Baie belangrik leerders, strategie vir die beantwoording van meervoudig keusige vrae. Nommer 1, begroot jou tyd. Jy mag die meervoudig keusige vrae laaste doen. Nou elke vraag was uitgewerk volgens tyd. So jy moet seker maak dat jy na jou tyd kyk en nie te lang by een vraag stilstaan nie. Probeer om die vraag in opeenvolgende volgorde te beantwoord. Bijvoorbeeld 1.1, 1.2 en soortvoort. Onthou, as jy te lang by een vraag is, dan kan jy altyd aangaan naar een ander vraag toe en weer terugkom. Maar dan is jou benommering al reeds gedoen en dit volg. Nou, baie belangrik, as jy meer van keusige vraag doen, daar is 4 opties, en daardie 4 opties wil jy nie hê moet jou teer mekaar maak nie, so lees jou vraag met insig, en as jy 2de keer moet lees, lees hom dan weer vir die 2de keer, en dan ignoreer die antwoordkeuses. Ons ignoreer die 4 opties, want ons wil nie teer mekaar wees raak nie. Ons wil eers seker maak, ons het 'n begrip vir die vraag, en of ek die vraag kan beantwoord alreeds sonder om te kyk. Dan gaan kyk ek of my antwoord deel van die 4 opties is. Soos ek nou reeds genoem het, lees die vraag noukeurig om die presiese vereiste te bepaal. Bepaal die korrekte antwoord voordat jy die antwoordkeuses lees, soos ek al reeds genoem het, maar het is baie belangrik om hierdie tegniek in gedagte te hou. En dan ook, lees die antwoordkeuses noukeurig, soos genoem word, en kies die beste antwoord. Nou wat jy ook kan gebruik maak van, is, hulle noem dit, eliminasie. Dis nou te sê, as jy nou geen idee het nie, nou gaan kyk jy na 4 opties, en dan maak jy gebruik van eliminasie. Hoe dit werk? As jy kyk na jou 4 opties, gaan dan 80 deur, en dan skakel jy al die verkeerde antwoorde
eerste uit, zodat jij een beter percentage kan instaan om die rechte antwoord te kan kiezen. Dus nou te sê, as jy nou absoluut glad nie weet wat er antwoord van die vier is die antwoord, correcte antwoord op jou vraag nie, dan maak je gebruik van wat ons noem eliminatie. Elimineer alle verkeerde antwoorden. Reg. Nou, hier die vraag wat ons deur gaan en gaan bespreek, hier die vraag kom uit vraagstelle uit van vorige vraagstelle en hier die een is van November 2020. Nou, ons gaat elke vraag deur gaan, soos genoem word, ons moet baie noukeurig lees. Vraag 1, meervoudkeuse vraag. Verskeie opties word as moontlike antwoorde op die volgende vraag gegee. Kies die antwoord en skryf slegs die letter A tot D langs die vraagnommers. Bijvoorbeeld 1.1, as jou korrekte antwoord A is, dan gaan jy net die letter A neerskryf. Reg, laat ons begin. 1.1. 1.1 vra hulle vir ons die tempo van verandering van momentum van een voorwerp is gelijk aan die. Nou, as ons na vraag 1.1 kyk, dan let ons onmiddellik op dat 1.1 kan ek onmiddellik aflei. Hulle praat van die tempo van verandering van momentum van een voorwerp is ook gelijk aan A, impuls op die voorwerp, B, nette krag wat op die voorwerp inwerk, C, produk van die voorwerp se massa en sy verandering in snelheid, D, produk van die nette krag wat op die voorwerp inwerk, en sy versnelling. Nou, wanneer ons na impuls kyk, in termen van momentum, en ek kyk na my opties, en 1.1, die vraag, die tempo van verandering van momentum van een voorwerp, is gelijk aan, as ek my formule F net, delta T is gelijk aan verandering van momentum, en ek maak seker dat die tempo van verandering van momentum, ek maak vir die nette krag my onderwerp, dan onmiddellik sal ek sien, die nette krag is ook gelijk aan verandering in momentum teenoor die tydperk, wat die tempo van verandering van momentum voorstel. So dan beteken dit die tempo van verandering van momentum, dit is nou delta P vir die verandering in momentum, oor delta T vir die tydperk, is dan ook gelijkstaande aan die netto krag. So, die geval, kan ons kyk, is moontlik B die antwoord. 1.2 Die gravitasieversnelling op die oppervlak van planeet X met massa M en radius R is G, klein letter G. Die gravitasieversnelling op die oppervlak van planeet Y met massa 2m en radius half R is. So, ons kan sien, hulle wil hê, ons moet vergelyk. Hulle gee vir ons die eerste, in die eerste stelling, dan wys hulle vir ons, wat planeet X, en is die massa M, en die radius R, wat dan vir ons die gravitasieversnelling gee. Nou kyk ons na planeet Y. Planeet Y is 2m. En dan is die radius vir planeet Y is gehalveer. So as ons gravitasieformule gebruik van Newtonse wette en ons net gaan instel, dan sal ons sien dat G, wanneer ons vir 2m instel, dan sal het wees 2m
gedeel deur half r kwadraat. Moenie vergeet nie, gaan kyk na jou formule, op jou formuleblad, en jy kan hierdie veranderlikes kan jy net so gaan instel en nog altyd by jou antwoord uitkom. So wanneer half radius, onthou in die formule sy gekwadreer, en as sy gekwadreer is, dan beteken dit ek gaan op die einde van die dag sit met 'n kwart. Nee, want dit is tot die mag 2. So dan gaan ek sit met 'n kwart r kwadraat. En dan, as ons wiskundig nou ons formule op moet los om te kyk wat sal g wees, dan gaan ek het g is gelyk aan 2 oor 1 m gedeel deur 1 oor 4 r kwadreer. En wanneer ek breuke deel, 2 gedeel deur 1 gedeel deur 1 op 4, dan weet ons, dan maak ons onmiddellik gebruik ons wiskundige reëls, omdat dit deel is, en dit is breuke wat ons deel, dan op wiskundige reël, dan gaan ons op die einde van die dag het kruisvermenigvuldiging, en my finale antwoord gaan dan wees 2 maal met 4, wat my 8 gaan gee, oor 1. So dit wil sê, ek gaan dan op die einde van die dag in my formule gaan ek het g is gelyk aan 8m oor r kwadreer, en dit stel dan voor my g. So, as ek na my opsies kyk, dan sit ek hier met d as 8g. Dit is nou net wanneer jy analiseer, nee, dan gaan kyk jy wat van die 4 is 'n moontlike opsie vir my antwoord? 1.3. Die grafiek hieronder toon hoe een van die fisiese groothede wat met 'n voorwerp in vryval geassosieer word, met tyd te verander. Die byskrif op die y-as is uitgelaat. Ignoreer ligweerstand. Nou hier is 'n hele paar woorde hier in die vraag wat vir my alreeds 'n idee gee met waarmee ek besig is, né? Nee? Nommer 1, hulle praat van vryval. Dis normaalweg wanneer ons deel te doen het met projektiel verandering. Dan dit is wanneer ons praat van vryval. Reg. En dan ook belangrik dat hulle noem vir ons ignoreer ligweerstand. Reg. So, en dit is 'n grafiek en ons kan sien dat die y-as hulle weggelaat of uitgelaat die byskrif. Watter een van die volgende fisiese groothede kan die byskrif op die y-as wees? Nou, wanneer ons nou kyk, is 'n goeie voorbeeld om te gebruik te maak van die eliminasie idee, dit as 'n voorbeeld. As ons nou kyk, hierdie is vir my een konstante lyn. Reg. So wanneer ons kyk na A, dan gee dit vir my snelheid. So, as ons praat van 'n konstante snelheid, as dit nou snelheid moes voorgedoen het, dan beteken dit, dit was die fisiese grootheid, snelheid, dit beteken die voorwerp, het dan teen 'n konstante snelheid beweeg. As ons kyk na B, is posisie, die posisie van die voorwerp, as dit nou die posisie moes wees, dan het hierdie grafiek vir ons 'n ander storie vertel in vergelyking met wat die scenario vir ons geskets word. Want as dit posisie moet wees, dan staan hier die voorwerp stil. En ons weet dit val, dit staan nie stil nie, want ons was gebeskrywe wat gebeur. Reg. Dan
het ons gewig. Reg? En gewig van die voorwerp is een van die fysische voorwerpe of een van die fysische groothede, jammer, wat ons weet nooit verander van 'n ander voorwerp nie. Dit is net te sê as daar nie ander voorwerpe boop die voorwerp geplaas word nie, maar in hierdie geval weet ons is net die een voorwerp en gewig is definitief een van die fisiese groothede wat ons weet konstant bly. En dis presies wat hierdie lyn vir my voorstel. Dit stel vir my voor dat hier wat ook al die fisiese groothede is wat ons wat jy gaan kies, dit beteken vir hierdie scenario is dit konstant en gewig, weet ons, soos ek nou reeds genoem dit, is een van die voorwerpe wat fisiese groothede wat konstant bly. Reg, ons kyk na die antwoord, dan sien ons C, reg, en ons gaan analise 1.1, soos ons gesê het, is dit B, die netto krag wat op 'n voorwerp inwerk. 1.2, soos ons uitgewerk het en ons formule gebruik, dan sien ons dat G sal dan wees 8G. Onthou, wanneer die reël, wiskundige reël, wanneer ons breek het, deel gedeel deur 'n breek. 1.3, nes ons gesê het, wat die fisiese grootheid gaan konstant bly volgens ons grafiek, en dit is C. 1.4, 'n bal met 'n massa van M, wat vertikaal afwaarts val, tref die vloer met 'n spoed van V en bons vertikaal opwaarts met 'n spoed van 0,75V. Watter een van die volgende kombinasies ten opsigte van die verandering in momentum van die bal tydens die botsing is korrek? Wanneer ons kyk, dan sal ons sien, omdat daar vir ons genoem was, dat 'n bal met 'n massa van M, so is die verandering in momentum, en die verandering in momentum, wat beteken, is gelyk aan die finale momentum minus die begin momentum. En wanneer jy jou waardes gaan instel, jy kan jy 'n formule gebruik, as jy 100% wil verseker van die korrekte antwoord, dan, wanneer ons die formule dan verder expand of verder uitbrei, dan sal ons sien, finale momentum gaan wees massa maal met die finale snelheid. En die finale momentum was vir my gegee as 0,75 V, so dit wil sê, ek gaan dan, as ek instel, sit met 0,75 mv. Minus die begin momentum, wat dan gaan wees negatief. Want onthou, as jy kies opwaarts, rigting, momentum is 'n vektor, as ek my rigting gekies het as opwaarts, as positief, dan beteken dit my begin momentum gaan negatief wees as gevolg van die afwaartse beweging. So wanneer ek my instelling gedoen het, gaan ek dan sit met 0,75 mv minus mv. En dis die informatie wat vir my gegee was. En dan al wat jy doen is, ons gebruik nou toepas net ons wiskundige reëls. 0,75 mv plus mv, wat gaan dit vir my gee? Onthou appels en appels sit ons by mekaar volgens wiskunde, en dis sal ek sit nou met 1,75 mv. En dit is 'n opsie wat vir my gegee was. Reg, 1.5. As ons nou 1.5 kyk, dan praat hulle maar basies oor die basiese SI eenheid van die fisiese grootheid arbeid is. Wanneer ons kyk, dan sal jy sien,
Jy kan ook jou formule direk gebruik om hierdie fysische grootheid, as dit nou te sê is, jy dit nie ken uit jou kop uit nie, dan kan hy uitgewerk word deur net jou formule te gebruik. En ons formule vind dus ook op ons formuleblad wat vir my gegee word. En ons weet arbeidssymbool is W is gelyk aan F maal met X. Reg. En dan weet ons dat ons newtons, ons krag, kan ons eenheid, kan ons uitwerk. Volgens Newton se tweede wet sal dit vir my wees, Newton se tweede wet, dan is die krag gelyk aan M maal met versnelling en massa se eenheid is kilogram per meter per sekonde kwadreerd. So dit sal dan vir die versnelling verteenwoordig. Maal met nog 'n meter wat my afstand of my verplasing verteenwoordig, want verplasing se eenheid is meter. So nou weet ek, ek sit met kilogram per meter per sekonde kwadreer. Dit stel voor vir die krag. En dan sit ek met meter, waarvan ek weet wat is die eenheid vir verplasing. En dan al wat ek doen is, ek gepas toe my wiskundige reëls weer eens. Ons is besig met eksponente is hierin vol, is betrokke. En dan sal ons ook sien, ons is besig om te vermenigvuldig. En wanneer ons eksponente vermenigvuldig, wanneer ons vermenigvuldig, dan tel ons die eksponente op en dis hoe jy sal opeindig met kilogram per meter gekwadreer per sekonde. Reg. En ons antwoord wat ons het vir opsies, is dan C. 1.6 1.6 Die sirene van 'n polisiemotor wat voor 'n vragmotor ry, stel klankgolwe met frekwensie F vry. Albei voertuie beweeg teen dieselfde konstante snelheid. Die frekwensie van die klank wat deur die bestuurder van die vragmotor gehoor word is, nou, leerders en mens, in jou vraag, kan jy sien, hulle geef jou informatie. Onmiddellik weet ons is te doen met Doppler. Van vraag 1.1 tot 1.6 kon jy ook sien, jy kan sien dat watter onderwerp is jy mee besig. Die sirene van 'n polisiemotor wat voor 'n vragmotor ry, stel klankgolwe met 'n frekwensie F vry. Baie belangrik, albei voertuie beweeg teen dieselfde konstante snelheid. Wat beteken? Hulle afstande bly dieselfde vir die tydperk wat hulle ry. Reg, want hulle beweeg teen dieselfde konstante snelheid. Nie een van die voertuie versnel nie of se versnelling verminder nie. So dus kan ons aflei dat die frekwensie van die klank wat deur die bestuurder van die vragmotor gehoor word, verander nie en sal dus ook A wees wat F voorstel, net dieselfde soos die F die frekwensie wat die sirene van die polisiemotor vrystel. So dit is presies wat die bestuurder van die vragmotor sal hoor. Wat is die frekwensie? F. Net 'n korreksie, 1.5 se antwoord moet C wees. Twee identiese metaalse vere P en R op 'n geïsoleerde staanders dra verskillende ladings.
Die severe word in contact gebring en dan weer geskei. Indien die lading op sefeer A na die skeiding Q is, is die lading op sefeer P na die skeiding 0. Leerders, onmiddellik, wanneer ons hier die geïsoleerde staanders sien, en is identies, dan weet ons, as het doen met lading, is ons ook gedek in graad 11. En omdat hulle identies is, dan gebruik ons die formule, waar is Q1 plus Q2 gedeel deur 2. So, as hulle gedeel deur 2 is, en hulle is identies, en sy sefeer R na die skeiding is Q, dan sal sefeer P sy lading ook na die skeiding Q wees, wat A is. 1.8 'n wisselstroomgenerator wek 'n stroom met 'n frekwensie van 50 Hz op. Die getal kere wat die maksimum stroom in 1 sekonde geproduseer word, is onmiddellik, ons kan sien dat die wisselstroom sy generator wek 'n stroom met 'n frekwensie van 50 Hz. Nou vra hulle vir ons by ons weet, die getal kere wat die maksimum vlekstroom in 1 sekonde geproduseer word, sal en dus 100 wees. 1.9 In die stroombaan hieronder het die batterye interne weerstand R en 'n EMK epsilon. 'n Verstelbare weerstand R word in die stroombaan geskakel. En die ammeter en voltmeter lesings, die weerstand van die verstelbare weerstand R word nou verhoog. Watter een van die volgende kombinasies is korrek? Is die korrekte voorstelling van die verandering van die lesings op die ammeter en voltmeter soos die weerstand R verhoog word? Nou, volgens Ohm's wet weet ons dat die weerstand is direk eweredig aan die potensiaalverskil wat my voltmeter lesings gee. En dan is die weerstand indirek eweredig aan die stroom wat voorgegee word deur die ammeter. So, as die weerstand verhoog en die stroom ammeter lesing is indirek eweredig, dan beteken dat die ammeter lesing sal verlaag en die voltmeter lesing wat direk eweredig is, sal dan ook verhoog. So in hierdie geval kan ons sien my antwoord A. Dan 1.10 Die natriumkathode van 'n fotosel word met ultraviolet lig bestraal, soos in diagram hieronder getoon. Die ammeter registreer 'n stroom. So daar is 'n stroom wat vloei, reg? Watter een van die volgende verandering sal die ammeter lesing verhoog? Nou die ultraviolet lig is verantwoordelik wat die intensiteit van die stroom vermeerder. So hulle wil by ons weet, watter een van die volgende verandering sal die ammeter lesing verhoog? En dan is my antwoord, ons moet net die intensiteit van die ultraviolet lig verhoog om die ammeter lesing te verhoog, want dan sal my stroom ook meer wees. Baie dankie. Dit is meervoud keuse gevra en onthou om die wenke toe te pas. Eers lees jou vraag, kyk of jy die antwoord ken sonder om te kyk. As jy die antwoord het, dan gaan kyk jy vir jou antwoord uit die vier opsies. As jy geen idee het nie, maak gebruik van eliminasie, waar jy al die verkeerde antwoord eers elimineer om jou kanse te verbeter om die regte opsie te kies. Die fokusareas vir vraag 2, Newton se wette, sal wees soos volg.
Newton se eerste bewegingswet. Wat stel Newton se eerste bewegingswet? 'N Liggaam sal in sy toestand van rus of beweging teen 'n konstante snelheid volhard, tensy 'n nie nul resulterende of netto-krag daarop inwerk. Newton se tweede bewegingswet. Newton se tweede bewegingswet lei: wanneer 'n resulterende netto-krag op 'n voorwerp inwerk, versnel die voorwerp in die rigting van die krag teen 'n versnelling direk eweredig aan die krag en omgekeerd eweredig aan die massa van die voorwerp. Newton se tweede wet se wiskundige formule gaan hand in hand met die bewoording. Newton se derde bewegingswet. Newton se derde bewegingswet lei: wanneer 'n voorwerp A 'n krag op voorwerp B uitoefen, sal voorwerp B gelyktydig 'n krag van gelyke grootte en in die teenoorgestelde rigting op voorwerp A uitoefen. Leerders, baie belangrik dat hierdie wette jy moet kan stel woord vir woord. Jy mag nie in jou eie woorde skryf nie. En byvoorbeeld soos in Newton se derde bewegingswet, maak seker dat alle sleutelwoorde teenwoordig is. Byvoorbeeld, soos ons kan sien, in Newton se derde wet is daar 3 woorde wat ons moet noem. Dat gelyktydige krag van gelyke grootte en in die teenoorgestelde rigting op voorwerp A uitoefen. So daardie 3 is sleutelwoorde wat ek moet noem in die wet. En dan laastens het ons Newton se universele gravitasiewet. Elke liggaam in die heelal trek elke ander liggaam aan met 'n krag direk eweredig aan die produk van hul massas en omgekeerd eweredig aan die kwadraat van die afstand tussen hul middelpunte. En net soos Newton se tweede wet, wiskundige formule, is Newton se universele gravitasiewet en die bewoording gaan ook hand aan hand. Reg, ek gaan dit vir die laaste herhaal. Onthou leerders, maak gebruik van jou eksamenriglyne wanneer jy hierdie wette memoriseer of leer en maak seker dat jy dit woord vir woord. Onthou, teken jou vrye liggaam diagram korrek. Tweedens, maak seker dat jy die pile aandui, so teken die pile. Kragte moet in kontak met die liggaam wees. En hierdie is die voorstelling, hierdie partikel is die voorstelling van die liggaam. So kragte moet in kontak met die liggaam wees. Teken die korrekte vrye liggaamdiagramme vir elke voorwerp en gebruik dit in jou probleemoplossing. Byvoorbeeld, teken 'n gemerkte vrye liggaamdiagram vir die 8 kg blok. Wanneer ons spanning te doen het, dan is daar altyd 2 voorwerpe en jy moet kennis dra dat jy 'n vrye diagram teken vir elke blok. So as hulle vra vir die 8 kg blok, dan is daai 8 kg blok jou fokuspunt. Soos in hierdie geval het ons nou die 8 kg blok en hier kan ek sien is al die kragte wat op die 8 kg is my gewig afwaarts wat voorgestel word deur W of die gravitasiekrag afwaarts, dan het ons tafel wat opwaarts op die blok werk en is ons my normaal krag en dan het ons ook die toegepaste krag van 29,6 Newton na regs en dan het ons die spanning na links en as daar wrijving is, die wrijving sal dan ook wees in die teenoorgestelde rigting van beweging.
Leer, dit is belangrijk dat jy moet jou vrye diagram moet sy tekens by het en maak seker dat dit duidelik aangedui word. Kom ons kyk na nog 'n volgende belangrike punt. Reg. Wanneer 'n voorwerp teen 'n konstante snelheid beweeg, dan is die netto krag gelyk aan 0. Hoekom? As gevolg van die feit dat versnelling gelyk is aan 0. En dan ook belangrik, wanneer daar 'n verandering in snelheid is, versnel die voorwerp en dus is die netto krag sal nie gelyk wees aan 0 nie. Ons pas Newton se tweede wet wat lei die netto krag is gelyk aan die massa van die voorwerp vermenigvuldig met die versnelling toe. Die volgende definisie kan jy ook kry van die eksamenriglyne af en dit lei as volg. Die netto krag wat op 'n voorwerp inwerk is die som van al die kragte wat op die voorwerp inwerk. Belangrike trigonometriese verhoudings moet ook toegepas word waar benodig. En ons gebruik Pythagoras se driehoekige reëls waar ons die volgende verhoudings toepas. Sin theta is gelyk aan die teenoorstaande sy oor die verdeel deur die skynsy. Ek herhaal, sin theta is gelyk aan die teenoorstaande sy gedeel deur die skynsy. En dan het ons ook cos theta. Cos theta is weer gelyk aan die aanliggende sy gedeel deur die skynsy. En dan laastens, tan theta is gelyk aan die teenoorstaande sy gedeel deur die aanliggende sy. Reg. Vraag 2. Vraag 2 van November 2020. 'n 20 kg blok wat op 'n ruwe horisontale oppervlak rus, is aan blokke P en Q verbind met 'n ligte onredbare touwtjie wat oor 'n wrywinglose katrol beweeg. Blokke P en Q is aan mekaar vasgegom en het 'n gekombineerde massa M. 'n Krag van 35 Newton word nou op die 20 kg blok teen 'n hoek van 40 grade met die horisontaal toegepas soos hieronder getoon. Die 20 kg blok ervaar 'n wrywingskrag met 'n grootte van 5 Newton, so wat dit teen die konstante spoed na regs beweeg. Konstante spoed is informasie en ons beweeg na regs. Onthou, krag is 'n vektor, so ons rigting is belangrik. 2.1. Definieer die term normale krag. 2.2. Teken 'n benoemde vrye kragdiagram van die 20 kg blok, soos hy net op hom fokus. Bereken die gekombineerde massa M van die twee blokke, so ons moet vir hulle vind. En dan 2.4, op 'n sekere stadium van die beweging, breek blok Q en val afwaarts. So blok Q breek op 'n sekere stadium en val afwaarts. Hoe sal elk van die volgende beïnvloed word wanneer dit gebeur? 2.4.1, die spanning in die touwtjie. Gaan dit spanning in die touwtjie toeneem, afneem of dieselfde bly wanneer blokkie afval? 4.2.4.2, die snelheid van die 20 kg blok verduidelik die antwoord. Hoe gaan die snelheid van die 20 kg blok beïnvloed word wanneer blokkie afval? 2.1,
is een definitie. Maak zeker dat al de woorden teenwoordig is. Ken je definities vanaf je examenrichtlijnen af. So 2.1 vir 2 punte, die loodrechte kracht die een oppervlak uitgeoefen op een voorwerp. Dat is die definitie van normaalkracht. Let op die gedeelte wat gewoon een streep is, dit moet een deel wees van jou definitie. En dan 2.2, dat hebben we ons gevra, ons moet een krachtendiagram van die 20 kilogram blok teken. So is een vrije diagram van die 20 kilogram blok. Reg. En dan daar sal ons sien, soos aangedui, 20 kilogram, daar is my toegepaste kracht, 35 newton. Dan het ek ook my normaal kracht, opwaarts, gewig, afwaarts, die spanning is naar rechts, en dan het ons ook ons wrijving, wat na links is. Reg. Nou leerders, 2.3, bereken die gecombineerde massa van die twee blokken. So hulle verwacht van ons om die gecombineerde massa te moet bereken by 2.3. Nou, wanneer ons hier die vraag benader, onthou ons focus op blok 20 kilogram, eerste, van hier het ons informatie gegee, en ons gaan die formule gebruik, F net is gelijk aan M, massa, maal met versnelling. Onthou dat die netto kracht, so definitie, is die som van alle krachten wat op diezelfde voorwerp inwerk. So dan betekent dit, ons het my formule, Newton's tweede wet, en dan my tweede stap wat ek gaan neem, dan gaan ek uitbrei, want dit is wat die definitie van netto kracht beteken, die som van alle krachten wat op diezelfde voorwerp inwerk. En dis ook waar my vrye lichaamdiagram vir my help. Na ek uitgebrei het, dan doen ek net substitutie. Hier het ons wetenskap opgehou en ons is nou bezig met wiskunde. So nou gaan doen jy substitutie en ons maak vir T die onderwerp van ons formule en dan kry ons T is gelijk aan 31,81 newton. Nou gaan focus ons op ons tweede blok. So vir blok M, dis nou waar die PQ bestaan, skryf ons ook ons formule neer, en as jy rofweg ergens jou vrye lichaam geteken het vir blok, vir die tweede blok is altyd belangrik om die tweede vrye gram ook te teken, om vir jou te help met jou wiskundige berekeninge. So dan kan ons sien, daar is net twee kragte wat op blok M inwerk, en dit is my gravitasie of my gewig afwaarts, en dan het ons die spanning opwaarts. Reg. Jou formule het jy, ons berei uit, en dan gaan substitueer ons. En dan sien ons kan nou vir T, die spanning, kan ons nou gaan instel, want ons het hom al reeds bereken, toe ons vir blok, die 20 blok, gebruik het, toe kan ons die spanning kry, en dis hoekom ons hom kan instel, want ons wil nie met twee veranderlike sit nie. En dis juist hoekom ons die spanning gaan uitwerk het, en ons sien M is gelijk aan 3,25 kilogram. 2.4. Wanneer ons dat 2.4 kyk, dan wil 2.4 van ons weet. Die 20 kilogram blok ervaar een wrijvingskracht, dat was informatie wat ons gegeven was, wat ons by die vorige vraag gebruik het. Nou 2.4.1. By 2.4 word een nieuwe scenario vir ons geskets. Op een sekere stadium
van die beweging breek blok kie af en val afwaarts. So my systeem het nou nie meer vir blok kie deel nie. So dis nou net blok P wat daar hang. Nou wil hulle van my weet, hoe sal elk van die volgende beïnvloed word wanneer dit gebeur? 2.4.1, die spanning in die toukie. Gaan die spanning in die toukie, hier is my tou, gaan die spanning toeneem, gaan het afneem, of gaan het dieselfde bly, wanneer hierdie blok nie meer daar is nie? Wat gaan gebeur met my spanning? So, dit beteken blok P se massa gaan minder wees. En dis hoekom ons weet, kan sê, dat die spanning wat gaan geervaar word in die tou, omdat die massa verminder het, sal dit definitief afneem. Reg. As ons kyk, dit om vir 'n voorbeeld te maak, wanneer ons 'n 3-punt berekening verwag word, dan sal jy min of meer 'n 1-stap berekening wees. Dit is nou net wenke, nê? Wanneer jy miskien kyk na 4 tot 6 punte, dan is dit gewoonlik so 'n 2-stap berekening wat van jou gaan verwag word. 6 tot 9 punte is gewoonlik 'n berekening van 3 of 4 stappe. So is uiters belangrik dat jy leerder na die punte toekenning kyk voordat jy na jou met jou vraagie begin. Vraag 3 handel oor die vertikale projektielbewegings en daar's 'n paar fokusareas waar ons moet fokus op. Nommer 1 projektiel. Deel. Baie belangrik leerders om notas te neem van al hierdie wenke en wat is belangrik onder elke onderwerp. Projektiel. 'n Projektiel is 'n voorwerp waaraan 'n beginsnelheid gegee is en wat dan slegs onder die invloed van die gravitasiekrag beweeg. Wanneer ons praat van vryval, dan is dit die beweging waar tydens die enigste krag wat op die voorwerp inwerk, die gravitasiekrag is. Ons gebruik die volgende bewegingsvergelykings om probleme met betrekking tot vertikale projektielbewegings op te los. Dit sal help as jy jouself vereenselwig met hierdie formules, maar dit sal ook in jou formuleblad verskyn en belangrik leerders om te onthou om die formule presies soos dit op die formuleblad verskyn af te onthou. Begin elke berekening in meganika insluit dit vertikale projektielbeweging deur die tekenkonvensie aan die begin van die probleem aan te dui. Byvoorbeeld, opwaarts is positief of afwaarts is negatief. Hou by die een tekenkonvensie. Wanneer jy 'n probleem oplos en moenie jou gekose tekenkonvensie verander nie, want dit mag dalk jou som heeltemal deurmekaar maak. So sodra jy jou tekenkonvensie gekies het, bly daarby. Die rigting van gravitasieversnelling verander nie in 'n vraag nie. So gee bly konstant. Gee 9,8 meter per sekonde kwadraat en bly konstant. Gravitasieversnelling is 9,8 soos ek ons sopas gesê het en is altyd afwaarts. So in die rigting van die gravitasieversnelling verander nie, dis altyd afwaarts. Dit is ook belangrik om grafieke vir projektiele te kan interpreteer en te kan skets. Op maksimum hoogte, byvoorbeeld, dan is V gelyk aan 0 meter per sekonde.
Hier doen ze een paar grafieken. Het is belangrijk als je hierdie grafieken kan ken, ook teenoor die verschillende wat een mens kan krijgen. Soos voor instance, jy kan krijgen positie teenoor tijd, snelheid teenoor tijd, versnelling teenoor tijd. So is baie belangrijk om zeker te maken dat je hier die grafieken ken dit. Ek wil so ver gaan as sê, as jy hem kan ken, heel te uit jou kop uit, dan sal dit jou baie help as jy nie geskok is as jy die grafiek sien nie. So wanneer ons nou hier kyk, nee, dan sal ons sien, in ons eerste, dan sien ons al is die, ons kry die positie teenoor tyd grafiek. Dit is nou, dan het ons ook vir vier teenoor tyd grafiek, dit is nou die snelheid voorstel. En dan sit ons ook met die versnelling teenoor die tydgrafiek. Nou, as jy kyk, dan gaan jy sien, jy word gekry, as jy gekies het, aan die begin, op as positief, reg? En dan het ons af as positief, dan kan jy weet jy precies hoe jou grafiek gaan lyk, en het is normaalweg net die spielbeeld van die ander richting wat gekies word. Reg, so gaan hier die deurleerders, maak het jou eie, dit sal jou baie help, in geval die examinator vir jou grafiek gegee het, om te moet interpreteer en te analyseer. Stappe om die vergelykings te gebruik. So leerders, luister baie mooi en maak notas. Stap 1, teken die diagram van die beweging van die voorwerp. Teken vir jou so 'n rof skets. Kies een positieve richting en gebruik diezelfde conventie rechtdeur. Weer eens, baie belangrike punt hierdie, leerders, gebruik diezelfde conventie rechtdeur. Dan teken die gegeven inlichting op en die waarde wat benodig word, deur langs elke veranderlijke te skryf. Moet nie vergeet, kyk na die eenheid en die richting. Is die korrekte vergelyking en los die onbekende op. Nou, wanneer jy jou gegeven inlichting aangeteken het, dan is het baie makkelijk om die rechte, korrekte vergelyking te kies, want dit wat jou gegeven is en dit wat jou gevra word, moet deel van jou vergelyking wees wat jy kies. Moet nie vergeet die leerders, baie, baie belangrik, sluit jou eenhede en richting in jou antwoorde in. Ons hoef glad nie punte te verloor, deur eenhede en richting na te laat. Gebruik 'n verwysingspunt, wanneer jy die bewegingsgrafieke teken. Bijvoorbeeld, as ons die punt kies waaruit die voorwerp gegooi word, as die oorsprong van ons koördinaatstelsel, sal die grafiek soos volg lyk. Omdat ons gekies het, is die oorsprong, het ons gekies, die punt waaruit die voorwerp gegooi word, as ons oorsprong, en dis hoe die grafiek dan sal lyk, dis die posisie teenoor tydgrafiek. As ons kies om ons koördinaatstelsel te sentreer, by die punt waar die voorwerp land, sal die grafiek dan soos volg lyk. Soos jy kan sien, kandidate, hierdie twee grafieke is eintlik dieselfde. Dit is net ons koördinaat, volgens ons koördinaatstelsel, ons oorsprong wat ons gekies het. Die punt waaruit ons beweeg, is of waar ons gegooi het, of as ons die koördinaatstelsel sentreer by die punt waar die voorwerp land. Kom ons oefen 'n bietjie. Onthou, om al hierdie belangrike feite toe te pas, vraag 3, dit is 'n vorige vraagstel, November 2020, en soos ons kan sien, onmiddellik kry ons 'n grafiek. So, ons gaan goed deur die vraag, altyd jou vraag noukeurig deurlees. 'N klein balletjie word vanaf 'n hoogte van 2 meter laat val. Is 'n posisie teenoor tydgrafiek en hop 'n paar keer nadat dit op 'n sementvloer land. Ignoreer ligwrywing.
Die positie tydgrafiek hieronder, nie volgens skaal geteken nie, verteenwoordig die beweging van die bal. Driepunt 1. Definieer die term vryval. 3.2. Gebruik die grafiek en bepaal 3.2.1 die tyd wat die bal met die vloer in kontak is voor die eerste terugwip. Reg so, die tyd wat het die bal neem om sy maksimum hoogte te bereik voor dat dit na die eerste terugwip terug bereik. Reg. 3.2.3 die spoed waarteen die bal die vloer met die eerste terugwip verlaat. So nou soek hulle vir V. By 3.2.2 soek ons vir T. 3.2.4 tyd T op die grafiek aangedui. En soos ek genoem het voorheen leerders, ons kyk na ons punte toekenning, dit gee ook vir ons leidrade of aanduiding min of meer hoeveel stappe van jou gaan kos om by jou finale antwoord uit te kom. Wanneer ons die term vryval definieer, dan is die volgende: vryval is die enigste krag wat op die voorwerp inwerk. Of gravitasie is, reg? So wat is vryval? Is die enigste krag wat op die voorwerp inwerk is gravitasie. So gravitasiekrag is die enigste krag. Jy moet sê enigste. 3.2.1 die tyd wat die bal met die vloer in kontak is voor die eerste terugwip. Reg. So, belangrik leerders, soos ons al die stappe gehoor het, eerste ding wat jy doen is, ons neem al ons gegevens neer en maak vir jou 'n rowwe skets of maak aantekeninge op jou grafiek om te sodat vir jou te lei presies waar wat soek hulle van jou en wat se inligting het jy. Nou, om die tyd te kan bereken, wat dit die bal neem, of die tyd wat die bal met die vloer in kontak is, voor die eerste terugwip, dan kan ons sien volgens ons grafiek, wat is vir ons gegee, reg, voor sy eerste terugwip, ons het wel ons snelheid, aan die begin, ons begin snelheid en ons tyd, wanneer dit begin val, dan begin dit val hier van 2 meter af, by T is gelyk aan 0. En dan het ons ook vir ons gegee, ons posisie word vir ons gegee, soos kan sien, 1.8 meter, en dan het ons ook ten alle tye ons versnelling, wat 9.8 is, en as jy opwaarts as positief gekies het, dan beteken dit, dat my gravitasieversnelling gaan negatief wees, want gravitasie is altyd afwaarts. Reg. So, tussen 0.64 en 0.67 kan ons sien is die tydperk voor. Ja, so die tyd wat die bal met die vloer in kontak is voor die eerste terugwip is ons fokuspunt hier, reg? Dis nou toe hy val en hy die grond bereik voor hy terug is tussen hierdie twee. So is tussen 067 en 064. So hierdie is 2 punt vraagie, so hy gaan net 1 stap van jou verg om die berekening te doen.
Soos 0, die delta t is die verandering, finale tyd, minus die begintyd. Finale tyd is 0,67 minus 0,64, dan krijg ek 0,03 sekondes, wat het neem vir die bal om contact te wees met die vloer. Reg, 3,2.2, die tyd wat het die bal neem om sy maximum hoogte na die eerste terugwip te bereik. En soos ek voorheen genoem het, alreeds, ons kan sien, ons het die maximum hoogte, wat is vir my gegee? Wat het ek so ver? Ek het die maximum hoogte as 1,8. Dis wat ek het. Dan het ek ook by die maximum hoogte wat ek kan gebruik om die oplossing te doen. Dan het ek ook vir g wat minus 9,8 is, want dit is afwaarts. Reg. En dan gaan kies jy net jou formule. Uit optie 1 of optie 2 volgens jou gegevens, dan sal jy gegaan het met hierdie 1, want hy vra vir ons die tydperk. En ons kan sien, die finale tyd vir, is 1,9, die begintyd is 0,67, en dan deel deur 2, wat vir my dan 0,62 sekondes gee, afgerond. 3.2.3. By 3.2.3 die spot waarteen die bal die vloer met die eerste terugwip verlaat. Ons kies opwaarts as positief. As jy kan sien, ons finale snelheid, omdat dit is die spot waarteen die bal die vloer met die eerste terugwip verlaat, gaan ons finale snelheid, weet ons gaan 0 wees, en dan ons begin snelheid is dan 6,08 meter per sekonde, en ons versnelling, gravitasieversnelling is negatief, afwaarts 9,8 meter per sekonde kwadraat, maal met die tyd. En dan al wat jy doen is, volgens wat jy gegee is, het ons die regte formule gekies, substitusie, en dan jou finale antwoord afrond tot 2 desimale, soos die instruksies op die voorblad vir jou gegee word. Reg? Soos finale snelheid is dan 6,08 meter per sekonde tot die mag min 1. As jy nou afwaarts as positief gekies het, dan al wat gaan verskillend wees in hierdie geval, is dat jou gravitasie versnelling sal dan positief wees, want afwaarts is positief. Jou antwoord gaan wees negatief, wat jy moes dan nou gaan interpreteer vir rigting. 3.2.4. Dan vra hulle vir ons. Bereken tyd t op die grafiek aangedui. Nou, wanneer ons kyk na tyd t, dan kan ons oplet, is die bal op die grond by posisie 0 meter. Reg, volgens jou wenke, wat doen ons? Ons kyk na ons gegevens, gaan vir ons lei, watter formule gaan ek kies. So, by tyd t, wat het ek? Ek weet dat die finale snelheid sal 0 meter per sekonde wees. My begin snelheid het ek nie. Het die gravitasieversnelling, wat gelyk is aan 9,8 meter per sekonde kwadraat, en dit is negatief. En dan het ek ook die verandering in y-waarde, wat vir my posisie aandui, en ons kan sien dat die posisie is by 1,2 meter. So, watter formule kan ek gebruik met hierdie gegevens?
Dit is definitief weer finale snelheid gekwadreer is gelijk aan die beginsnelheid gekwadreer plus 2 maal met die gravitasieversnelling en die verandering in y-waarde wat die positie voorstel. Reg, dan volgende stap. Ek het nie die beginsnelheid nie, so ek gaan eers my beginsnelheid bereken, dan weet ek nou kan ek dit gebruik met die ander gegevens om my tyd te bereken. Dit was 6 punte vir my aangedui, so ek het my voorberei om met least tussen 3 tot 4 stappe te doen. So eers die beginsnelheid is dan gelijk aan 4,85 meter per sekonde. En volgende kan ons nou die ons tyd te bereken. Weer eens, kyk nie na jou gegevens. Jou gegevens sal vir jou lei en precies watter formule om te gebruik. Reg, ons gebruik nou volgens nadat ons nou die beginsnelheid bereken het, gebruik ons die formule verandering in y is gelijk aan die beginsnelheid maal met die tyd plus half gravitasieversnelling maal met die tyd gekwadreer. En dan gaan substitueer ek nou my waardes. Belangrik in wiskunde om maar eers te vereenvoudig, reg, voor ons enige iets, enige veranderlike die onderwerp maak. En groepeer, onthou in wiskunde, appels en appels gaan saam. So kyk waar kan jy groepeer, waar kan jy optel, voor jy vereenvoudig en dan verder gaan. Reg, na ons gesubstitueer het, dan kry ons, die tyd is gelijk aan 2,95 sekondes. Of, afhangend waar jy afgerond het, nee, waar jy afgerond het, sal van julle elke antwoord gekry het vir 2,97 sekondes. Nou, ek wil net gou weer vir die laaste, net gou in hierdie geval, verwys na afronding. Onthou, in die begin is daar instructies vir ons gegee, waar hulle vir ons sê, dat ons antwoord, ons finale antwoord, tot 2 decimale plekke moet afrond. So ver as moontlik, waar jy tussen die stappe moet afrond, sal ek sê, om veilig te wees, as jy dan nou moet, hou dit dan ten minste by 4 decimale plekke, en dan rond jy jou finale antwoord af tot 2 decimale plekke. Vraag 4, handel oor momentum en impuls. Een paar fokusareas voor is dier een vraagje van vorige vraagstelle deurgaan, wat ons gaan kyk op een paar fokusareas waar ons aanslag moet maak. Maar leerders, maak asseblief jou paar notas van belangrike wenke. Reg, momentum. Wat is momentum? Momentum, as jy moet definieer, dan is die momentum die produk van een voorwerp, sy massa en sy snelheid. Kom ons kyk na die wiskundige skrewe, dan kan ons sien, momentum is die produk van die voorwerp sy massa en sy snelheid. So my definisie en my formule gaan hand in hand. Newton se tweede wet in terme van momentum. Wanneer jy gevra word om Newton se tweede wet in terme van momentum te moet stel, dan moet jy die volgende kan stel. Die netto krag wat op 'n voorwerp inwerk is gelyk aan die tempo van verandering van momentum van die voorwerp in die rigting van die netto krag. Onthou, daar is ook 'n wiskundige formule wat hiermee gepaard gaan. En soos jy kan sien, die bewoording weer eens en die formule gaan hand in hand saam. En wat beteken dit as ons praat van hand in hand? Dit beteken, as jy
die bewoording moet stel, dan kan jy gebruik maak van die formule om te moet onthou, soos ons hier genoem het, bijvoorbeeld momentum. Momentum is die product van die voorwerpsmassa en sy snelheid. Nee, Newton se tweede wet in termen van momentum is lei die netto krag wat op een voorwerp inwerk is gelijk aan die tempo van verandering in momentum van die voorwerp in die richting van die netto krag. Leerders, onthou, jy moet jou definities, sleutelwoorde, moet in jou definities wees vir jou om daar die punte te kry. Dis beste, dis die beter om liever jou definities van jou eksamenriglyne af te leer en moet geen sleutelwoorde uit los. Impuls. Wat is impuls? As ons gevra word om impuls te definieer, dan gaan ons die volgende stel. Die produk van die resulterende krag of netto krag wat op 'n voorwerp inwerk en die tyd wat die netto krag op die voorwerp inwerk. Nou as jy mens net na die definisie luister, lees, dan kan jy sien, hier is ook een wiskundige formule en weer eens kan dit vir ons ook help met ons formule, ons definitie. Wat is impuls? Impuls is die produk van die resulterende krag wat op die voorwerp inwerk en die tyd wat die netto krag op die voorwerp inwerk. Nee, en dan het is ook moos bewus dat impuls in termen van momentum is ook gelijk aan die verandering in momentum. Verduidelik hoe die konsep van impuls van toepassing is op veiligheidsoorwegings in die alledaagse lewe, bijvoorbeeld ligsakke, sitplekgordels en arrestorbedens. Wanneer die tyd van impak, leerders is baie belangrik om dit te onthou, vooral as dit by impuls kom. Reg, ons veranderlik is, van impuls is die netto krag en die tyd. So wanneer die tyd van impak verhoog word, vir 'n konstante verandering in momentum, so daar is 'n kondisie. Nee, vir 'n konstante verandering in momentum, sou mits momentum konstant is, dan word die krag op die voorwerp verminder. Reg, so, wanneer die tyd van impak verhoog word, vir 'n konstante verandering in momentum, dan word die krag op die voorwerp verminder. En soos in ons formule kan ons dit ook af. Beginsel van behoud van lineêre momentum. Leerders, wanneer jy gevra word om te stel die beginsel van behoud van lineêre momentum, dan gaan ons die volgende sê: die totale lineêre momentum in 'n geïsoleerde systeem bly konstant of behoue. Reg, weer eens, sleutelwoorde. Jy moet sê, as jy hierdie definisie gaan gebruik, die totale lineêre momentum, totale, moet daar wees, nee? En in 'n geïsoleerde systeem, bly konstant of behoue. Wat is 'n geïsoleerde systeem in fysika? Met ander woorde, dit is 'n systeem waarop die netto eksterne krag nul is. So, as ons praat van 'n geïsoleerde systeem, of jy lees van 'n geïsoleerde systeem, dan moet jy weet, die eksterne netto krag wat op die systeem is nul. Onthou om jou positiewe rigting te kies en noem wanneer jy berekeninge uitvoer. Net om terug te gaan na daardie een, soos jy kan sien, ons het hierdie een ook genoem in Newton se wette, as ook by die projektielbeweging. So baie belangrik aan die datum, moenie vergeet om jou rigting aan te dui nie, of te noem. En onthou, bly by jou teken wat jy gekies het. Hoe om te bepaal of die botsing elasties
of onelastisch is. So as jy nou gevra word, bepaal of die botsing elastisch of onelastisch is, dan is die volgende stappe wat jy gaan neem, jy gaan eers die begin kinetiese energie uitwerk, reg? Die som of totaal van die begin kinetiese energie gaan jy eens uitwerk, dan gaan jy achterna, dan werk jy weer uit die som van die kinetiese energie, die finale kinetiese energie, nee, die som van, dan werk jy dit uit. Jy moet dit apart doen, want jy moet een bewys, jy moet bewys of die botsing elastisch of onelastisch is, so ons kan nie van die begin af die begin kinetiese energie gelykstel aan die som van die finale kinetiese energie nie, want ons weet nog nie of dit so gaan wees nie. En net as ons finale antwoorde het, dan kan ons die vergelyking tref, of die begin kinetiese, som van die begin kinetiese energie is gelyk aan die som van die finale kinetiese energie. En as dit die geval is, dan weet ons, dan sê ons, dan is die botsing elastisch. Want ons weet in die elastische botsing is die kinetiese energie constant of behoue. As die begin kinetiese energie nie gelyk aan is aan die finale kinetiese energie, dan sê ons die botsing is onelastisch. Nou leerders, net soos hier op die skerm getoon word, dit is precies die stappe wat jy moet neem as jy moet bewys of hulle botsing elastisch of onelastisch is. Moet nie vergeet om aan die einde jou te noem wat het jy gevind. Noem, jy moet stel dat die som van die begin kinetiese energie is gelyk of is nie gelyk aan die som van die finale kinetiese energie. En dan achterna, dan moet jy noem wat het vir jou beteken, jou interpretatie, is dit elastisch of is dit onelastisch. Onthou, momentum en impuls is vector hoeveelhede wat is grootte en rigting het. Moet dit nie vergeet nie, dit is baie belangrik. Ek kan dit nie genoeg herhaal nie. Momentum en impuls is vector hoeveelhede wat is grootte en rigting het. Moet nie vergeet nie, stel altyd jou positiewe rigting wanneer jy die berekeninge uitvoer. En belangrik, die SI-eenheid van meting vir momentum is kilogram meter per sekonde en die SI-eenheid van meting vir impuls is newton sekonde. Reg, kom ons doen 'n vraag van November 2020, vraag 4. Bal P met 'n massa van 0,16 kilogram wat teen 'n spoed van 10 meter per sekonde, 10 meter per sekonde oos beweeg, bots reg van voor met 'n ander balkie met 'n massa van 0,2 kilogram, wat teen 'n spoed van 15 meter per sekonde wes beweeg. Na die botsing beweeg bal B wes teen 'n spoed van 5 meter per sekonde, soos in die diagram hieronder getoon. So, leerders, gebruik jou diagram. Jou diagram kan ons sien as al die gegevens wat vir ons woordeliks gegee word, verskyn ook daar, wat het baie makkeliker maak. Reg, kom ons kyk na die vraag. Definieer 4.1. Definieer die term momentum in woorde en dis 2 punte. 4.2. Bereken die volgende. 4.2.1, snelheid van die balkie na die botsing vir 5 punte. So ons kyk na die punte getal, soos voorheen genoem, en dit sal vir min of meer sê hoeveel stappe jy sal gever word om te moet doen. 4.2.2, bereken die grootte van die impuls op balpie tydens die botsing. En hierdie is vir ons 3 punte. So leerders,
nadat jy jou gegevens neergeskryf het, moet nie vergeet om jou positiewe rigting aan te dui nie. Kom ons kyk na die volgende, ons kyk na die oplossing. 4.1, ons definisie vir momentum lui. Momentum is die produk van massa en die snelheid. As geonderstreep, dit sê dat die produk van die massa en die snelheid, dit moet in jou definisie genoem word. Vraag 2.1. Weer eens leerders, net soos met die projektiele beweging en met Newton se wette, skryf neer jou gegevens. Dit sal jou baie help in jou onderwerp waar alwaar meer as een formule betrokke is om presies te weet watter formule gaan ek nou benodig of kan ek gebruik met dit wat ek het om by my finale antwoord uit te kom. So van ons word gevra om die finale snelheid van balkie te bereken, want dit is na die botsing, so ons weet dit is Vf wat ons moet bereken. Ons is gegee die beginsnelheid van bal P, ons is ook gegee die beginsnelheid van bal Q. Dan het ons ook die finale snelheid van bal P, maar ons het nie, ons moet dit bereken. Reg. Ons gebruik die beginsel van Boud van Heliere Momentum. Hierdie formule sal jy ook kry op jou formuleblad. Maak gebruik van jou formuleblad. Wanneer jy by jou voorwerp begin, dan gaan kyk onmiddellik na jou formules. Daar is hoofies wat aandui watter formules gaan saam met watter onderwerpe. Reg. So, jy skryf jou formule neer. Enige een van die twee. En dan daarna, al wat ons nou doen is, nou as die wetenskap is klaar. Nou gaan ons met die wiskunde begin, ons gaan substitueer. En ons dan, ek sal altyd aanraai leerders, vereenvoudig eers als voor jy jou onderwerp maak. Reg, so in wiskunde, eenvoudig eers voor jy jou finale onderwerp, veranderlike die onderwerp maak. Daar ons simplificeer het of vereenvoudig het, dan kan ons sien VQF is gelyk aan die finale snelheid van balkie is gelyk aan negatief 3 meter per sekonde. Hulle het gepraat van oos in ons gegevens en dis ons het oos as positief gekies. My antwoord is negatief, wat vir my aanduiding is, dat die finale snelheid is 3 meter per sekonde in 'n westelike rigting vir balkie. En dit is waar jy jou 5 punte sal kry vir jou formule, vir die substitusie, vir die begin, in som van die beginmomentum, en dan ook vir die substitusie van die som van die finale momentum, en dan vir jou finale antwoord met eenheid. En dan vir die rigting. So dis hoekom dit so belangrik is om jou rigting te moet staan aan die begin. Stel jou rigting wat jy kies as positief. Hou daarby. Moet dit nie verander gedurende die som nie. Hou by jou rigting en dan jou finale antwoord. Maak seker daar's eenheid en rigting. En dan kry ons 5 Reg, 4.2.2 wou hulle hê ons moes die impuls bereken het. En impuls, die definisie sê vir my, wat is my formule? En my gegevens gaan my ook lei, wat kan ek gebruik? Reg, so impuls, weet ons, is gelykstaande aan die verandering in momentum. Verandering in momentum is gelyk aan die finale momentum minus die begin momentum. So, ek het die een paal, die massa, is 'n gemeenskaplike faktor, en al wat ek doen dan, gaan substitueer, is een paal, so, my finale antwoord is negatief 2,4,
Ons weet impuls is negatief nie, so dit beteken is rigting en 2,4 newtons per sekonde. Dit is my finale, dit is my impuls wat ek nou bereken het. As jy wes as positief gekies het, dis dan die opsie wat jy kan ook gevolg. Reg, fokus areas vir vraag 5, arbeid, energie en drywing. Punt nummer 1, definisie. Altyd definisies, nee? As jy definisies onder knie het, dan weet ons dis punte wat ons ook aan onsself toeken. Definieer die arbeid verrig op 'n voorwerp deur 'n konstante krag F as die produk. Nou, ek het, is nou nie in woorde hier nie, maar ek kan het sommer aflei van ons formule. Daar wat definities en formules met mekaar praat, is altyd makkeliker om die definitie in woordelik op te sit en op te sê deur die formule te gebruik. Reg. So die definisie definieer arbeid verrig op 'n voorwerp deur 'n konstante krag F as die produk van die toegepaste krag en die verplasing in die rigting van die krag. Reg. Die elkeen waar F staan is vir die grootte van die krag. Delta X stel voor ons verplasing of die verandering, die grootte van die verplasing. En dan theta is die hoek tussen die krag en die verplasing. Dan hier het ons arbeidsformule, soos genoem, ons definisie. Volgende punt, 'n positiewe totale arbeid verrig. Wat beteken dit vir ons leerders? Wanneer daar 'n positiewe netto arbeid verrig word, dan beteken dit dat die kinetiese energie het vermeerder. Nee, die kinetiese energie het vermeerder, want die finale kinetiese energie moet dan meer wees as ons die verandering kinetiese energie gaan doen. Om positief te kry, moet die finale kinetiese energie meer wees as die begin kinetiese energie. Dus, ons kan sê dat die kinetiese energie vermeerder wanneer ons praat van 'n positiewe netto arbeid. Wanneer ons praat van negatiewe netto arbeid, of wanneer negatiewe netto arbeid verrig word, dan weet ons die kinetiese energie het verminder. Reg, so, wanneer ons praat van positiewe totale arbeid verrig, dan het die kinetiese energie vermeerder. En wanneer ons praat van negatiewe arbeid verrig, dan het die kinetiese energie verminder. Arbeid energiestelling is ons volgende fokusarea. Arbeid energiestelling. Die arbeid energiestelling lui: die netto arbeid verrig op 'n voorwerp is gelyk aan die verandering in kinetiese energie van die voorwerp. Ek gaan herhaal. Arbeid energiestelling: die netto arbeid verrig op 'n voorwerp is gelyk aan die verandering in kinetiese energie van die voorwerp. Reg. En dit maak sin in ons vorige stellings toe ons gepraat het wanneer positiewe netto arbeid verrig word, dan sê ons die kinetiese energie het vermeerder. En wanneer ons praat van 'n negatiewe netto arbeid verrig, dan praat ons van die energie, kinetiese energie het verminder. Want die arbeid energiestelling lei dat die netto arbeid is gelyk aan die verandering in kinetiese energie. En hier het ons in wiskundig gestelling. So, verandering in kinetiese energie beteken die finale kinetiese energie minus die begin kinetiese energie. En as ons verder uitbrei,
Ons weet kinetische energie is gelijk aan half maal met die massa van die voorwerp en die snelheid gekwadreer tot die macht 2, nee? En ons moet sê finaal. Is finale kinetische energie minus begin. So dit moet die finale snelheid en dan half maal met die massa maal met die begin snelheid tot die macht 2. Focus area. Die volgende focus area praat ons van conservatieve krachten en niet conservatieve krachten. So is belangrijk dat ons weet wanneer ons conservatieve krachten naar verwijs voor ons formules en wanneer ons van niet conservatieve krachten praat. So je moet weet wat er krachten is conservatief en wat er krachten valt onder niet conservatieve krachten. Een conservatieve kracht is een kracht waarvoor die arbeid verrig om een voorwerp tussen twee punte te beweeg, onafhankelijk is van die route wat gevolg word. Conservatieve kracht is een kracht waarvoor die arbeid verrig om een voorwerp tussen twee punte te beweeg, onafhankelijk is van die route wat gevolg word. Bijvoorbeeld, gravitatiekracht is onafhankelijk van die route wat gevolg word, die elastische kracht in de veer en elektrostatische krachten of coulombkrachten. Nie conservatieve kracht. Nie conservatieve kracht is een kracht waarvoor die arbeid verrig om een voorwerp tussen twee punten te beweeg afhankelijk is van die route wat gevolg word. So nie conservatieve krachten is afhankelijk van die route wat gevolg word. Bijvoorbeeld, wrijvingskracht, lichtweerstand en as ook spanning in een touw is allemaal nie conservatieve krachten. Volgende focus area, ons gaan verder. Wanneer nie conservatieve krachten teenwoordig is, gebruik ons die volgende. Arbeid verrig deur nie conservatieve kracht is gelijk aan die verandering in kinetische energie plus die verandering in potentiële energie. En ons kan verder ook uitbrei want ons weet dat potentiële energie, verandering, is die finale potentiële energie, minus die begin potentiële energie, en die formule van potentiële energie is die massa van die voorwerp, maal met die gravitasieversnelling en die hoogte. Reg, plus die verandering in kinetische energie, uitgebrei, wanneer ons voorwerpe met ons voorwerp of kragte hanteer of besig is en ons sien ons kan gemeenskaplike faktore uithaal want die massa's en die gravitasieversnelling is dieselfde dan is dit net wiskundige manipulering dieselfde met die half en die massa van die voorwerp dus weet is dieselfde dan is net makkelijker om dinge vir ons wiskundig makkelijk te maak, dan kan ons dit uit as die onderwerp maak, die gemeenskaplike faktor, en dan is dit hoe my formule gaan lyk, dit is net wiskundige manipulatie, maar nog altyd precies dieselfde as daar. Reg, volgende focus area, beginsel van behoud van mechaniese energie. Nou, wat stel, of wat sê die beginsel van behoud van mechaniese energie? As jy hom moet stel, dan gaan ons die volgende noem. Die totale mechaniese energie in 'n geslote systeem bly konstant. Die totale mechaniese energie, wat beteken dieselfde as die som van gravitasiepotensiële energie, en kinetische energie is dieselfde as die totale mechaniese energie,
in 'n geslote systeem bly konstant. Belangrik net vir herinnering, leerders, jy moet jou definisies, alle sleutelwoorde moet in jou definisie wees en is beter om al jou definisies en wette te leer vanaf jou eksamenriglyne. Gebruik die stelling potensiële gravitasiepotensiële energie plus kinetiese energie begin is gelyk aan die finale meganiese energie, want meganiese energie is gelyk aan potensiële gravitasiepotensiële energie plus kinetiese energie. So wiskundig, as ons die beginsel uitskryf, dan het ons die begin meganiese energie is gelyk aan die finale meganiese energie om die beginsel van behoud van meganiese energie voor te stel. Volgende fokusarea. As arbeid verrig deur in die konservatiewe kragte gelyk is aan die verandering in potensiële energie plus die verandering in kinetiese energie gebruik word, onthou dat die arbeid van die konservatiewe kragte is dan gelyk aan 0 as gevolg van die afwesigheid van nie konservatiewe kragte. So belangrik om te onthou dat die arbeid verrig deur nie konservatiewe kragte is gelyk aan 0 as gevolg van die afwesigheid van die nie konservatiewe krag. So dan sal dit gelyk wees aan 0. Onthou, arbeid wat deur 'n krag verrig word is altyd gelyk aan die verandering in energie. En as ook arbeid verrig deur nie konservatiewe kragte is gelyk aan die verandering in gravitasiepotensiële energie plus die verandering in kinetiese energie. Wanneer arbeid verrig deur nie konservatiewe kragte gelyk is aan die verandering in gravitasiepotensiële energie plus kinetiese energie of die netto arbeid verrig is gelyk aan die verandering in kinetiese energie gebruik word. Identifisering van die kragte wat op die voorwerp inwerk is dan baie belangrik en daarom word die gebruik van vrye liggaamdiagramme aangeraai. Reg, so jou vrye liggaamdiagramme sal jou word aangeraai, want dit sal jou help met jou identifisering van die kragte wat op die voorwerp inwerk. Is baie belangrik, is dit konservatiewe kragte of nie konservatiewe kragte. Onthou, ek moet net gou 'n notaakie vir hom maak, onthou dat wanneer jy 'n onderwerp kom waar daar meer as een formule betrokke is, maak gebruik van die volgende strategie: identifiseer wat vir jou gegee word, skryf dit neer, onderstreep dit, en dan jy het 'n formuleblad wat jy ook kan gebruik. Neem die formule net so van die formuleblad af. Dis net nog 'n wenk. Vraag 5. Kom ons kyk na 'n vraagie. Hierdie vraag kom uit November 2020 uit. 'n Tuimeltrein kar, of soos jy dit hom ken in Engels, is wat hy is, die roller coaster. 'n Tuimeltrein kar met 'n massa van 200 kg m met die engine afgeskakel beweeg op baan ABC. Beweeg op baan ABC wat 'n ruwe oppervlak het, soos in die diagram hieronder getoon. By punt A, wat 10 meter bo kan die grond is die spoed van die kar
4 meter per sekonde. By punt A is die spoed van die kar 4 meter per sekonde snelheid. By punt B, wat op 'n hoogte H bo kan die grond is, so by B word nie vir my gegee nie. Dan is die spoed van die kar 2 meter per sekonde. Tydens die beweging vanaf punt A tot punt B word 3.40 maal 10 tot die mag 3 joules energie verbruik om wrijving te oorkom. So, tydens die beweging van A tot by punt B word 3.40 maal 10 tot die mag 3 joules energie verbruik om wrijving te oorkom. Definieer die term nie konservatiewe krag. Twee punte vir die definisie. 5.2. Bereken die verandering in die kinetiese energie van die kar nadat dit van punt A na punt B beweeg het. Is vir 3 punte. En nou wat ons vroeger gesê het, jou punte dui ook vir jou aan, min of meer hoeveel stappe van jou geverg word, en 3 punte berekening sal so 1 stap berekening verg. Reg, 5.3. Gebruik energiebeginsels om die hoogte H te bereken, soos hier by punt B, en dis so vir 4 punte, 4 tot 6 punte, wat normaalweg so 'n 2 stap berekening. Wanneer dit punt B bereik, dit is nou 'n ander scenario, nou hier verder gaan, wanneer dit punt B bereik, word die kar se engine aangeskakel, sodat dit teen die helling op na punt C kan beweeg, wat 22 meter bokant die grond is. Tydens die beweging van punt B na punt C, beweeg die kar vir 5 sekondes teen 'n konstante spoed van 2 meter per sekonde, terwyl 'n gemiddelde wrywingskrag van 50 Newton daarop inwerk. En die wrywingskrag is nie konservatief. 5.4, bereken die drywing wat deur die engine gelewer word om die kar vanaf punt B na punt C te beweeg. Nou, nadat jy al jou gegevens neer het, dan kan jy jou vragies maklik begin antwoord van jou formules. Kan jy dan sien in jou gegevens en jy het ook 'n formuleblad. Onthou, 5.1 het ons gevra, definieer die term nie-konservatiewe krag. En 'n nie-konservatiewe krag is 'n krag, is nie-konservatief indien die arbeid wat dit verrig afhanklik is van die pad. So, 'n krag is nie-konservatief indien die arbeid wat dit verrig is geonderstreep, so het 'n sleutelwoorde wat belangrik is, arbeid wat dit verrig afhanklik is van die pad. Dis 2 punte daar. 5.2, bereken die verandering in die kinetiese energie van die kar nadat dit van punt A na punt B beweeg het. So hulle wil hê ons moet die verandering
in kinetische energie bereken. En as ons die verandering in kinetische energie bereken, dan gaan ons die formule gebruik. Verandering in kinetische energie is gelijkstaande aan die finale kinetische energie minus die begin kinetische energie. So belangrik hier, kandidate, ons voorwerp se massa weet ons gaan dieselfde bly konstant en die half kom ook voor, so is gemeenskaplik. So ons kan die gemeenskaplike faktor uithaal om ons formule nog meer te vereenvoudig. Dan die verandering kinetiese energie is omdat daar 'n verandering in die snelheid was. En dan die volgende stap is ons substitueer, substitusie. Ons kan sien die massa as 200, dan het ons die finale snelheid as 2 meter per sekonde was vir ons aangedui, konstant, en dan minus die beginsnelheid wat ook vir ons gegee was as 4 meter per sekonde. En dan is jou finale antwoord negatief 1200 joules. 5.3 Gebruik energiebeginsels. So hulle lei jou in hierdie vraag waar hulle vir jou presies sê min weer watter formules waarna gaan jy gaan kyk. Gebruik energiebeginsels om die hoogte H te bereken. En jy kan sien is 'n 4-punt vraag. So dit sal ook so 1 of 2 stappe wees. Reg. Gebruik energiebeginsels om seker maak ons het die regte formule waar ons gebruik maak om te bereken. So die werk gedoen deur die konservatiewe kragte is gelyk aan die verandering in kinetiese energie plus die verandering in die gravitasiepotensiële energie. Reg. Enige van hierdie formules kan ons gebruik en onthou wat ons gesê het, is altyd belangrik vereenvoudig jou wiskunde. Ons substitueer is ons volgende stap na ons formule. Onthou ons nie konservatiewe krag was, dit was vir ons, ons was die werk gedoen of die arbeid verrig deur die nie konservatiewe krag was vir ons gegee in ons gegevens, ons het ons massa, en dan plus die kinetiese energie wat ons al reeds gaan uitwerk, reg, so ons kan hom net gaan substitueer in die vorige vraag af, die verandering kinetiese energie was vir ons gevra in die vorige vraag, dus kom ons net kon instel negatief 1200, want het was al reeds uitgewerk of gevra, plus die gravitasiepotensiële energie, waarvan ons nie die finale hoogte het by punt B nie. Ons het wel die beginhoogte by punt A was ook vir ons gegee, maar die finale hoogte is wat ons nog moet bereken. Reg. Na hierdie stap, dan is het net wiskundig, moet ons net vereenvoudig, en dan sal ons sien, H is gelijk aan by punt B, 8,87765 meter, afgerond tot 2 decimale plekke, dan is dit 8,88 meter. Daar is optie 2 ook vir jou, om te kyk vir wie op optie 2 dalk uitgewerk het. 5.4 verhale van ons, bereken die drywing wat deur die enjin gelewer word om die kar vanaf punt B na punt C te beweeg. So by 5.4 verwag verhale dat ons die drywing moet bereken. Ons het deur die scenario gegaan. Ons formule, arbeid verrig deur nie konservatiewe kragte,
is in hierdie geval, scenario, weet ons dat ons die arbeid verrig deur die engine plus die arbeid verrig deur die wrijving is dan gelijk aan die verandering in kinetische energie plus die verandering in gravitasiepotentie, julle energie. Volgende stap, my gegevens het ek, so ek gaan stel dit net in en maak vir die arbeid van die engine verrig deur die drywing deur die engine verrig, arbeid verrig. Bereken ek voor ek die drywing gaan bereken, reg? En dan sien ons die finale antwoord, arbeid deur die engine verrig is 27215,20 joules. Die laaste stap in hierdie vraag, nou gaan ons die drywing soos gevra was bereken. Want nou het ek ook die arbeid verrig deur die engine en die tyd was vir my gegee. Ek gaan hierdie formule gebruik en gaan substitueer en dan net finaal simpliseer. En die antwoord, die drywing verrig deur die engine is 1814,35 watts. So kom ons kyk eers na die definisie van die Doppler-effek. Hierdie definisie is baie belangrik, dit word baie gereeld gevra. So, wat jy moet sê is, die verandering in frekwensie of toonhoogte van die klank wat waargeneem word deur 'n luisteraar, omdat die klankbron en die luisteraar verskillende snelhede relatief tot die medium waarin die klank voortgeplant word het. Hierdie is die formule waarmee ons berekeninge doen wat hierdie Doppler-effek omvat. Kom ons kyk nou in meer detail weer na wat alles in hierdie formule beteken. F met voetskrif L beteken die frekwensie van die geluid of die klank wat die luisteraar hoor. Dit word in hertz gemeet en onthou soms is dit nie 'n persoon wat hierdie klank optel nie, maar wel 'n detektor, met ander woorde 'n instrument wat dit optel. Dan is die frekwensie van die klank wat deur die klankbron veroorsaak word, aangedui deur F met 'n voetskrif S. So dit sal nou tipies verwys na die alarm van 'n ambulans of die sirene van 'n polisiekar of iets soos dit. Dan het ons die spoed van klank in 'n spesifieke medium. Gewoonlik is dit in lig in die berekeninge wat ons gebruik en dan is die snelheid wat ons normaalweg gebruik 340 meter per sekonde. Lees egter maar die vraag baie mooi om te kyk of hulle soms vra hulle dat jy die waarde 343 meter per sekonde moet gebruik. So kyk maar mooi wat hulle in die vraag sê. VL staan vir die spoed van die luisteraar in meter per sekonde en VS vir die spoed van die klankbron in meter per sekonde. Dit wil sê dit wat die klank veroorsaak. So in hierdie kurrikulum gaan of die bron of die luisteraar stilstaande wees. Dit beteken dat jy nooit 'n berekening gaan hoef te doen waar jy VL gaan moet substitueer en VS moet substitueer nie. Een van die twee sal altyd 0 wees. Wanneer die bron weg van die luisteraar af beweeg, dan hoor mens mos nou 'n laer frekwensie. So om dit in die formule in te werk, moet die koëffisiënt van FS 'n getal wees van kleiner as 1, met ander woorde 'n breuk. En om dit reg te kry, gaan jy bokant die lyn 'n minus insit tussen die V en die VL en onderkant die lyn 'n plus insit tussen die V en die VS. As die bron na die luisteraar beweeg, dan doen jy dit net mooi andersom. So dan gaan jy bokant die lyn 'n plus insit tussen die V en die VL en onderkant die lyn 'n minus insit tussen die V en die VS, want op daai manier gaan jy 'n getal kry van groter as 1 as die koëffisiënt wat jy vermenigvuldig met die bron se frekwensie wat dan vir jou hoër frekwensie gaan gee. Kom ons hersien nou sekere konsepte uit graad 10. Eerstens, die golflengte, simbool wat ons daarvoor gebruik is lambda, is die afstand wat afgelê word in een periode, of die afstand tussen twee opeenvolgende punte wat in fase is, en ons meet dit in meter. In fase beteken dat die deeltjies wat deel is van daardie medium presies dieselfde beweging op dieselfde tydstip sal uitvoer.
Periode word aangedui met 'n hoofletter T en dit is 'n tyd wat dit 'n golf neem om 'n enkele siklus te voltooi. Dit word gemeet in sekondes. Die frekwensie of F is die aantal siklusse per sekonde, die aantal volledige siklusse per sekonde en dit word in hertz gemeet, waarvan die afkorting hoofletter H kleinletter Z is. Die verwantskap tussen frekwensie en periode is omgekeerd. Dus kan een mens die periode bereken door 1 op die frekwensie te bereken of andersom. Jy kan die frekwensie bereken as jy die periode het door te sê 1 op die periode. Die golfspoed kan bereken word met behulp van die volgende formule en die antwoord daarvan is in meter per sekonde. V is gelijk aan F maal lambda. Ons verwys ook na hierdie vergelyking as die algemene golfvergelyking, want dit kan vir enige type golf gebruik word. Die toepassings van die Doppler-effek waarvan jy bewus moet wees en wat jy moet ken, is die feit dat dit kan gebruik word om die tempo van bloedvloei deur 'n mens se are te meet en so die gesondheid van jou are te bepaal. Dit kan ook gebruik word in ultraklank of skandering, wat byvoorbeeld gebruik word om 'n fetus in die baarmoeder te kan waarneem en dan ook radar gebruik Doppler-effek om mee te werk. Kom ons verduidelik nou die term rooi verskuiwing. Rooi verskuiwing het te doen met die Doppler-effek wat by lig waargeneem word. Die spektrale lyne of die liglyne van wat 'n mens sien vanaf 'n ver af ster word na die langer golflengtes verskuif. Kom ons verduidelik dit deur te kyk na hierdie twee skuifies. Op die onderste ene kan 'n mens duidelik sien dat die spektrale lyne almal na regs geskuif het en dit wil sê na die rooi gebied van die spektrum geskuif het, wat daarop dui dat wanneer dit waargeneem word, dat die ster besig is om weg te beweeg vanaf die waarnemer. Nou gaan ons die November 2020 vraag 6 wat oor die Doppler-effek gaan in detail deurwerk. Ek lees eers die vraag saam met jou. Die sirene van 'n trein wat teen 'n konstante spoed op 'n reguit horisontale spoor beweeg, stel klank met 'n konstante frekwensie vry. Die konstante frekwensie kan 'n mens natuurlik nou in hierdie grafiek waarneem deur die feit dat dit horisontale lyne met die tydas is. 'n Detektor wat langs die spoor geplaas is, onthou ek het gesê 'n detektor is ook 'n luisteraar, teken die frekwensie van die golf klankgolwe aan. Die uitslaa wat verkry is word in die grafiek hieronder getoon. So kom ons kyk nou eers gou wat presies is op hierdie grafiek aangedui. Op die vertikale as is frekwensie in hertz, so geen omskakeling is nodig na enige ander eenheid nie, en op die horisontale as is tyd in sekondes. So ons sien die frekwensie was eers 3148 en toe op 'n sekere tydstip het dit verander na 2073. So kom ons kyk nou na die vraag. Die eerste vraag sê, stel die Doppler-effek in woorde. Dit is met ander woorde die definisie van die Doppler-effek wat hulle wil hê. Kom ons kyk na die korrekte definiering. So daar moet gesê word, die verandering in die frekwensie of toonhoogte van die klank, wat waargeneem word deur 'n luisteraar, omdat die bron en die luisteraar verskillende snelhede relatief tot die voortplantingsmedium het. So hierdie is 'n voorbeeld van 'n definisie wat in hierdie vraag stel, in twee aparte punte gemerk word, twee aparte punte is toegeken. Dit wat onderstreep is, soos wat in hierdie kriteria blokkie staan, die nasien riglyne, dit wat onderstreep is, moet daar wees, en dit wat nie onderstreep is nie, is nie so belangrik nie. Ook die feit dat of toonhoogte in hakies aangedui word, beteken ook dat dit maar weggelaat mag word. Maak doodseker dat jy hierdie definisie reg leer. Die tweede vraag vra, teken die detektor die frekwensie van 3148 Hz aan wanneer die trein die detektor nader of wanneer dit van die detektor af weg beweeg? So ons sien dat die frekwensie verander van 'n hoë waarde na 'n lae waarde en dit is mos wat 'n mens waarneem wanneer 'n voorwerp by jou verby ry. En daarom is die antwoord vir 6.2 nader. Kom ons kyk nou na vraag 6.3.
Nou vra hulle, bereken die spoed van die trein. Neem die spoed van klank in lig as 340 meter per sekonde. Nou goed, eerstens is het belangrijk om te besef dat beide van die twee frequenties wat hier aangedui word is, frequenties wat deur die detector waargeneem is. Dit wil sê, dit sal in die plek van FL in een frequentie of in die vergelijking ingestel moet word. Kom ons kyk nou na die oplossing. Een van hierdie drie voorbeelde kan nou gebruik word van hierdie vorme van die vergelijking. Die beste is altijd om te begin met die vergelijking soos hy staan op die databladsy wat die linkerkant se een is. Of jy kan dit reeds toepas vir wanneer die voorwerp wanneer die trein na die detector beweeg het, dis die middelste vergelijking, en aan die rechterkant se een is as die trein wegbeweeg vanaf die detector. Kom ons kyk nou na die substitusie. So, wanneer die trein nader kom, is die frekwensie 3148 gewees, en dan gaan ons bokant die lyne plus 0 en onderkant die lyn minus 4s hê, maal met die frekwensie van die bron, wat ons nie weet wat dit is nie. En dan aan die rechterkant gaan ons nog een vergelijking opstel met inligting wat ons het. Weereens gaan FL vervang word met 2073 vir wanneer die trein wegbeweeg van die detector. Daarom gaan ons nou die breuk maak 340 minus 0 en onderkant die lyn 340 plus 4S maal die frekwensie van die bron. Nou let jy mens op dat in hierdie twee vergelykings het ek twee onbekendes. So daar moet nou 'n wiskundige manier gevind word om hierdie twee onbekendes te vind. In hierdie oplossing is Fs in beide gevalle die onderwerp van die formule gemaak en Fs is dan gelykgestel aan mekaar, want dit is dieselfde konstante waarde wat die frekwensie van die bron was. Deur dan verder hierdie vergelyking op te los, kan 'n mens vind dat die spoed van die trein 70 meter per sekonde was. Nou in hakies langs aan hierdie antwoord sal jy sien dat antwoorde tussen 69,95 en 70,16 ook aanvaar word en die rede daarvoor is, aangesien hierdie nogal 'n ingewikkelde wiskundige berekening is en persone dit dalk tussendeur kon afrond en dan by 'n ander antwoord uitkom. Kom ons kyk nou na vraag 6.4. Hier word gevra dat as ek weet dat die trein 350 meter weg was, toe die frekwensie begin geregistreer is, of gerekordeer is, bereken dan die tyd op hierdie grafiek. En soos jy kan sien, dit tel net twee punte, wat aandui dat dit nie 'n baie moeilike berekening is nie. Kom ons kyk nou na die oplossing. Wel, ek weet nou die afstand is 350 meter, ek weet dat die trein teen 'n konstante spoed van 70 meter per sekonde beweeg, so ek mag maar die verwantskap tussen 'n spoedsnelheid en tyd gebruik, so as ek tyd wil kry, kan ek die verplasing vat en deel met die snelheid. So 350 gedeel deur 70, dit geef my 5 sekondes. Ek kan dit ook in hierdie vergelyking instel, delta x is vit plus 'n half at kwadraat, en dan vir a vervang met 0, wat dan die hele regterkantse term sal laat verdwyn, aangesien 0 maal enige iets gelyk is aan 0, en dit bring my by dieselfde antwoord van 5 sekondes. Daar is ook 'n derde opsie. Indien ek hierdie vergelyking gebruik het, delta x is vi plus vf op 2 maal t, dan moet ek onthou dat die beginsnelheid en die eindsnelheid van die trein 70 is. So ek gaan 70 plus 70 in die hakie hê gedeel deur 2, wat vir my weer eens dieselfde antwoord gaan gee, naamlik 5 sekondes. Kom ons hersien eers Coulomb se wet, wat die belangrikste wet is om te kan gebruik in enige van die elektrostatika berekeninge. So die wet sê die grootte van die elektrostatiese krag wat een puntlading op 'n ander puntlading uitoefen, is direk eweredig aan die produk van die groottes van die ladings en omgekeerd eweredig aan die kwadraat van die afstand tussen hulle middelpunte. So daarom is die krag eweredig aan die produk van die twee ladings Q1 en Q2, maar is omgekeerd eweredig aan die kwadraat van die afstand, daarom is dit eweredig aan 1 op die kwadraat van die afstand. Saamgevat lyk die formule dus so. Die krag, die elektrostatiese krag, is gelyk aan K, die konstante, 9 maal 10 tot die mag 9,
vermenigvuldig met die product van die twee ladings wat in coulomb moet wees, gedeeld door die afstand tussen die middelpunten van die twee ladings en dit moet een meter wees. Onthou in hierdie vergelijking gaan jy nooit die plus en die minus gebruik wanneer jy die substitusie doen as dit positieve en negatieve ladings is nie. Jy gaan net aan die einde van die berekening jou antwoord interpreteer deur te sê hierdie krag is aantrekkend wanneer dit twee verskillende ladings is of hierdie krag is afstotend wanneer dit twee van dieselfde ladings is. So wanneer ons nou probleme gaan oplos, gaan ons gebruik maak van hierdie vergelyking vir ladings in een dimensie. En hierdie probleme is beperk in hierdie curriculum tot drie ladings. So die drie ladings kan in 'n ry wees, in 'n reguit lyn wees soos hierdie drie in hierdie voorbeeld. So om hier te bereken wat is die netto krag op Q2 wat die middelste lading is, moet die effek of die krag tussen Q1 en Q2 bereken word en die krag tussen Q2 en Q3 bereken word en dan moet dit by mekaar getel word deur die rigtings van elkeen van hierdie kragte in ag te neem om die netto krag te kry. Los dus probleme op deur gebruik te maak van die vergelyking F gelyk aan K maal Q1 Q2 op R kwadraat vir ladings in twee dimensies vir drie ladings in 'n loodregte formasie. En dit is beperk tot ladings wat hoekpunte van 'n reghoekige driehoek is, moet ook hanteer kan word. Kyk byvoorbeeld na hierdie geval. So as ek hier vra wat is die netto lading wat Q1 gaan ervaar, dan moet die krag bereken word tussen Q1 en Q2 en die krag moet bereken word tussen Q1 en Q3. En dan moet 'n vektordiagram daarvan geteken word, sodat die skynsy kan bepaal word of die resultant bepaal kan word deur Pythagoras te gebruik. Kom ons kyk nou na nog 'n fokusarea vir vraag 7, se elektrostatika. En dit het te doen met elektriese velde. So wat is 'n elektriese veld? Dit is 'n gebied of 'n spasie in die ruimte waar 'n elektriese lading 'n krag ondervind. Die rigting van hierdie elektriese veld by 'n punt is die rigting waarin 'n positiewe toetslading wat by daai punt geplaas word, sal beweeg. So ons het arbitrair gekies om 'n positiewe toetslading daar te sit om die rigting mee te bepaal. Hier is twee sketse vir jou aangedui om te wys hoe lyk die veldpatroon rondom 'n positiewe en 'n negatiewe lading. Jy kan sien dit lyk die vorm daarvan is soos die speke van 'n wiel en die rigting daarvan word bepaal deur 'n positiewe toetslading neer te sit op 'n plek. So aan die linkerkant kan jy sien as ek die rooi positiewe toetslading neersit, gaan hy 'n krag weg van die plus Q-lading ervaar, daarom wys al die pile weg van die positiewe lading af. En by die regterkant se ene, as ek 'n negatiewe lading het en ek sit 'n positiewe toetslading naby dit neer, gaan daai toetslading aangetrek word na die negatiewe lading en daarom wys die rigting van al die pile na die negatiewe lading toe. As een lading positief is en een is negatief, dan lyk die veldpatroon so. Nou hierdie veldpatrone moet geteken kan word en dit word amper as 'n definisie of 'n vooraf kennis gevra. En daar is sekere riglyne wat gebruik word wanneer dit gemerk word. Jy moet onthou dat hulle nooit die veldlyne moet nooit aan mekaar raak nie en die rigting moet daarvan aangedui word en dit moet begin en eindig op die lading. Dit moenie ergens tussen die twee ladings begin of eindig nie. As beide positief is, dan lyk die veldpatroon so en as beide negatief is, dan lyk die veldpatroon so. So jy kan sien as beide positief en negatief is, is die veld se patroon dieselfde, maar weer eens die rigting daarvan verskil. As beide positief is, is alle pile weg van die positiewe ladings af en as beide negatief is, is al die pile na die negatiewe ladings. Die gebied in die middel is 'n gebied waar daar geen elektriese veld is nie. So indien daar 'n lading neergesit sou word in die gebied tussen die twee, dan gaan daai lading geen krag ondervind nie, want daar is geen elektriese veld tussen daai twee nie. So die elektriese veld by 'n punt
is die elektrostatische kracht wat per eenheid positieve lading bij daardie punt geplaas sal ondervind. Hier is het belangrijk in hierdie definitie om te let daarop dat jy moet verwijzen naar een eenheidslading, wat betekent, dis een coulomb wat ik gebruik, en dit is een positieve lading, want dit is arbitrair so gekies om dit mee te definiëren. Nou die formule wat hierbij pas, is die formule E is gelijk aan F op Q, wat staan voor elektrische veld, is gelijk aan kracht per lading. So bereken die elektrische veld bij een punt als gevolg van een aantal puntladings wat die vergelijking E gelijk aan K maal Q op R kwadraat te gebruik om die bijdrage van elke lading tot die veld te bereken. En hierdie berekeningen is beperkt tot drie ladings wat in een reguit lijn is. So as ek nou een puntlading het en ek wil die resulterende elektrische veld bepaal, dan moet ik nou gaan kies bij watter positie ik dit gaan doen. Hier is een voorbeeld van waar die netto elektrische veld bij Q2 bepaald moet worden. En daarom gaan jy moet bereken wat is die veld bij die positie van Q2 als gevolg van Q1 en wat is die veld bij Q2 als gevolg van Q3. En dan moet jy daar twee velden of bij elkaar tel of van elkaar aftrek afhangende van in watte richting hulle werk. So die beginsel van behoud van lading sê die volgende. Die netto lading van een geïsoleerde stelsel bly constant tijdens enige fysische proces. Bijvoorbeeld als twee ladings contact maak en dan skei. So ons het een vergelijking om te bereken wat is die finale lading nadat twee ladings aan mekaar geraak het en weer geskei. En dit is hierdie ene, dit beteken maar net dat mens die ladings bij mekaar tel en deur twee deel. Wat betekent dat ladings evenredig versprei tussen die twee voorwerpen, totdat elkeen van hulle precies diezelfde lading het. Onthou in hierdie vergelijking gaan jy wel die plus en die negatief, die positief en die negatieve tekens gebruik in jou berekening. Wat betekent die beginsel van lading kwantisering? Alle ladings in die heelal bestaan uit een heelgetal veelvoud van die lading op één elektron. Met andere woorden 1,6 maal 10 tot die macht min 19 coulomb. Hierdie waarde is wel ook op jou databladsy, zo so je hoeft het niet uit jou kop te onthouden. Nie. Vergelijking wat dit voorstel, of wat mens kan gebruiken om uit te werken hoeveel elektronen het ek in een sekere hoeveelheid lading, is hierdie ene wat sê, die totale lading is gelijk aan die aantal elektronen maal die lading van 1 elektron. Onthou, n is altijd een heelgetal hier, want dit stel die aantal elektronen voor. Die formules wat met hierdie gedeelte te doen het vir vraag 7, lyk so, dis F gelijk aan K, Q1, Q2 op R kwadraat. Let wel, dit is vir elektrostatische kracht in Newton gemeet. Terwijl E aan die rechterkant gelijk aan K, Q op R kwadraat, is die elektrische veldsterkte in Newton per coulomb gemeet. En dan het ons V gelijk aan hoeveelheid arbeid wat verrig word per lading, die volt is gelijk aan die hoeveelheid arbeid verrig per lading, waar lading ook betrokken is. En dan as ek veld wil uitwerk, kan ek ook resulterende kracht gedeel deur die lading by 'n sekere punt gebruik. En dan die vergelijking waarna ek nou net verwys het, wat oor die kwantifisering van lading gaan. So, ons kyk gou weer na die fisiese hoeveelhede wat hier betrokken is in hulle eenhede. So, lading is Q of groot, hoofletter Q, word in coulomb gemeet, die eenheid van die symbool is C. Afstand, ons gebruik een R-symbool daarvoor, die eenheid is meter en die symbool is M. Elektrische veld is Newton per coulomb, die symbool is Newton of N dot C tot die mag min 1. En dan kracht F is Newton en die symbool daarvoor is net een hoofletter N. Nou gaan ons die November 2020 vraag in detail bekyk. So kom ek lees eerst die vraag saam met jou. Twee klein gelaaide sfere A en B word op geïsoleerde standers geplaas. Hoekom sê hulle geïsoleerde standers? Sodat jy weet geen van die ladings gaan ergens anders heen verdwyn nie, dit bly in die stelsel.
0,2 meter uit mekaar soos in die diagram hieronder getoon. Hulle dra onderscheidelik ladings van minus 4 maal 10 tot die mag min 6 coulomb en plus 3 maal 10 tot die mag min 6 coulomb. M is een punt wat een afstand van 0,1 meter rechts van sweer B is. Nou let wel, M is net een punt in die ruimte, het is nie een lading nie. So nou is die eerste vraag, bereken die getal elektrone in oormaat op sweer A. Kom ons kyk na die oplossing. So hoe het sweer A negatief geraak? Hy moes elektrone van ergens af gekry het om dit te veroorsaak. So die aantal elektrone wat hy extra moes gekry het, gaan ek uitwerk met hierdie formule. Aantal elektrone N is gelijk aan die totale lading, wat minus 4 maal 10 tot die mag min 6 is, gedeeld door minus 1,6 maal 10 tot die mag min 19, wat die lading op 1 elektron is. Dit geef my 2,5 maal 10 tot die mag 13. Let wel, hierdie n moet altyd 'n positiewe getal wees, want dit is 'n aantal elektrone en dit is nooit negatief nie. So as jy hier die minus vir die negatief van die lading op 'n elektron wil gebruik, moet jy ook die minus aan die bokant gebruik, maar jou antwoord moet altyd positief wees vir die aantal elektrone. Kom ons kyk nou na vraag 7.2. Bereken die grootte van die elektrostatiese krag wat deur sweer A op sweer B uitgeoefen word. Let wel, krag, lees altyd die vraag mooi, krag is F, nie E nie. So ons gaan nou die elektrostatiese krag moet uitwerk tussen A en B. Kom ons kyk na die oplossing. So die formule wat ter sake is, is die ene K maal K1 K2 op R kwadraat. So ek stel vir K in 9 maal 10 tot die mag 9, ek stel my twee ladings elkeen in, ek gaan my afstand wat reeds in meter is instel 0,2 kwadraat, so daar was geen verandering van eenhede nodig nie, en let wel, ons sit nie negatieve tekens hier in, nie dit maak die hele ding net hier mekaar. So die antwoord gaan wees 2,7 newton. Die vraag het gevra, wat is die grootte van die krag? Daarom is dit nie nodig om enigstens iets te sê oor die rigting nie. Kom ons kyk nou na 7.3, dit sê beskryf die term elektriese veld. Jy sien dit tel 2 punte, so dis 'n definisie. So kom ons kyk na die nasien riglyne hiervoor. So indien enige van die sleutelwoorde of frases in die korrekte konteks weggelaat word, dan is dit minus 1 punt per woord of frase. So die onderstreepte goed is die belangrike goed om aandag te gee hier. So elektriese veld is 'n gebied. In die ruimte is een hakkie, so jy kan dit maar uitlaat, een gebied waarin hun elektriese lading een krag sal ondervind. Kom ons kyk nou na 7.4. Bereken die grootte van die netto elektriese veld by punt M. So elektriese veld is nou die simbool E wat ek moet bereken, so nou moet ek gaan werk met die ander formule. Kom ons kyk na die oplossing. So kyk na die nasien riglyne. Die feit dat jy die geskikte formule gekies het, gaan vir jou 1 punt verwerf. Die korrekte vervanging van A en B gaan vir jou 1 punt verwerf. Die feit dat jy weet dat jy hulle moet aftrek op die ouend, omdat hulle verskillende rigtings werk, gaan die derde punt wees. En dan jou finale antwoord met sy korrekte eenheid is die vierde punt. So jy kies die regte formule, jy werk uit wat is die veld by M as gevolg van A, deur lading A in te stel en die afstand tussen A en M te gebruik, wat 0,3 is. So dit geef jou 4 maal 10 tot die mag 5 newton per kolom na links. Nou gaan jy uitwerk wat is die veld by M as gevolg van die ander lading. So nou gaan jy weer dieselfde formule gebruik. Jy gebruik nou die 3 maal 10 tot die mag 6 gedeeld deur 0,1 kwadraat, want 0,1 is die afstand tussen B en M. Dit geef jou antwoord van 2,7 maal 10 tot die mag 6 newton per coulomb na rechts. Onthou die rigting word bepaal deur te besluit wat sal met 'n positiewe toetslading gebeur
as jy hom by punt M neersit as gevolg van lading A of as gevolg van lading B. Nou hier sien ons die twee veldrigtings is in verskillende rigting en dit beteken om die netto veld te kry, gaan jy hierdie twee van mekaar moet aftrek. En dit gee dan vir jou 2,3 maal 10 tot die mag 6 Newton per kolom na regs. Hoe weet ek dis na regs? Want dit is die groter antwoord. Die groter antwoord was na regs. 2,7 maal 10 tot die mag 6 is groter as 4 maal 10 tot die mag 5. Hier word net 'n ander metode gegee om dieselfde ding te bereken. Goed, nou gaan ons aan en ons gaan kyk na die tweede gedeelte van die vraag. Gelaaide sfere A en B en nog 'n gelaaide sfeer D word nou op 'n reghoekige assestelsel gerangskik, soos in die diagram hieronder getoon. So A is nou die hoekpunt van hierdie diagram en 'n nuwe lading D word bygevoeg en onthou ons het reeds die krag tussen A en B bereken. Watter inligting gee hulle nog? Die netto elektrostatiese krag ondervind deur sfeer A is 7,69 N in die rigting soos in die diagram aangedui. Eerste vraag is: is die lading op sfeer D positief of negatief? So nou gaan jy vir jouself sê wel, as die resulterende krag in die rigting van die 7,69 is en die krag tussen A en B is op die horisontale vlak, dan moet die krag tussen A en D in die vertikale vlak wees. Nou A is 'n negatiewe lading en dit wil sê D gaan moet 'n positiewe lading wees. Nou vra hulle bereken die grootte van die lading op sfeer D. Kom ons kyk na die oplossing. So nou gaan ek onthou dat ek nou eintlik Pythagoras kan gebruik om die krag die netto krag te bepaal wat hulle nou in die voorbeeld vir my gegee het as 7,69. So 7,69 kan ek insit aan die linkerkant van die Pythagoras vergelyking. En dan die krag tussen A en B het ek mos reeds uitgewerk as 2,7, so dit kan ek instel as 2,7 kwadraat en dan kan ek uitwerk wat is die kwadraat van die krag tussen A en D wat dan 7,2 Newton is. Nou gebruik ek hierdie waarde vir hierdie krag in die vergelyking K maal Q1 Q2 op R kwadraat en ek stel dan die een lading in wat ek het, naamlik A, so 4 maal 10 tot die mag min 6. En nou moet ek seker maak dat ek die regte afstand gebruik. Ek moet nou die afstand tussen A en D gebruik wat 0,15 is. En dan het ek 'n vergelyking waarin ek slegs een onbekende het, naamlik Q, wat ek dan kan gaan bereken as 4,5 maal 10 tot die mag min 6 Coulomb. Watter fokusareas is hier belangrik vir elektriese stroombane? Wel, eersens is dit baie belangrik om Ohm se wet in woorde te kan neerskryf, want dit word baie gereeld gevra. So wat jy moet sê is die potensiaalverskil oor 'n geleier is direk evenredig aan die stroom in die geleier by 'n konstante temperatuur. In simboolvorm kan jy dit sê U is gelyk aan V op R of R is gelyk aan V op U. Onthou dat geleiers wat Ohm se wet gehoorsaam, word ohmiese geleiers genoem. Dit sal byvoorbeeld wees 'n stuk koperdraad. Geleiers wat nie Ohm se wet gehoorsaam nie, word nie ohmiese geleiers genoem en dit sal byvoorbeeld wees 'n gloeilamp wat warm word terwyl dit skyn. Nou gaan ons kyk na drywing wat 'n belangrike toevoeging is tot die kurrikulum wanneer jy in graad 12 kom. So drywing beteken die tempo waarteen arbeid verrig word en tempo van enige iets beteken hoe vinnig dit gebeur of teen watter tyd dit gebeur, in watter tyd dit gebeur. Die formule hiervoor is dus P is gelyk aan W op T. Let wel, hierdie P is hoofletter P en hierdie W is hoofletter W. Hierdie formule kan gemanipuleer word om ander variasies te gee. So P kan ook gelyk wees aan potensiaalverskil maal stroom of dit kan gelyk wees aan die stroomkwadraat maal die weerstand
of dit kan gelijk wees aan die potentiaalverskilkwadraat op die weerstand. Nou, al hierdie vorme van hierdie vergelijking word wel op jou databladsy vir jou gegee om te gebruik. Onthou dat kilowattuur, wat ons met die symbool K, hoofletter W, H aandui, verwys na die gebruik van 1 kilowatt elektrisiteit vir 1 uur lank. So mens kan die koste van elektrisiteitsverbruik deur die kragspesifikasie van die toestel te gebruik, die duur wat die toestel in aksie is en die koste van 1 kilowattuur. Die berekening is dus die koste is gelyk aan die kraggradering in watts maal die tyd in uur maal die prys in rand. So wat is die EMK van 'n sel? Nou hierdie definisie is net so belangrik en word net so dikwels gevra. Die EMK is die maksimum energie wat 'n battery lewer per eenheidslading wat daardeur vloei. Let wel, die definisie is nie die potensiaalverskil wat die sel lewer wanneer daar geen stroom vloei of wanneer die skakelaar oop is nie. Let wel weer eens, dit is die maksimum energie wat 'n battery lewer per eenheidslading wat daardeur vloei. So kom ons kyk nou na die vergelyking vir EMK berekeninge wat ons gebruik. So die vergelyking is EMK wat voorgestel word deur die snaakse eetjie is gelyk aan die potensiaalverskil wat vir die las beskikbaar is. Daarmee bedoel ons die potensiaalverskil wat vir die eksterne stroombaan se weerstande beskikbaar is plus die potensiaalverskil wat gebruik word om die interne weerstand te oorkom. Die vergelyking kan uitgebrei word as EMK is gelyk aan stroom maal R ekstern plus dieselfde stroom maal die interne weerstand klein r. Onthou dat regte batterye het 'n interne weerstand, dit is hoekom hulle pap raak wanneer die interne weerstand te hoog raak. So wanneer ons nou met ekwivalente weerstande in serie te doen het, dan kan 'n mens die totale weerstand van die weerstande in serie bereken deur hulle eenvoudig by mekaar te tel. So RS wat staan vir die totale weerstand in serie is dan net eenvoudig gelyk aan R1 plus R2 plus R3 plus hoeveel daar ook al is. Die ekwivalente weerstand van weerstande in parallel word met hierdie formule bereken wat beteken 1 op die parallelle weerstand in totaal is gelyk aan 1 op die eerste weerstand plus 1 op die tweede een plus hoeveel daar ook al is in parallel met mekaar. So lyk 'n serie stroombaan. So let op, die drie weerstande is mooi netjies langs mekaar. Jy kan sien daar slegs een verbindingsdraad tussen hulle almal deur. Die spanning oor hierdie weerstande verdeel egter. So die totale volts oor die drie saam is die som van die volts oor elkeen afsonderlik. Die stroom is egter dieselfde deur elke weerstand. Daar's net een pad vir die stroom om te volg. En daarom is die stroom wat deur elke weerstand vloei presies dieselfde. Vir parallelle stroombane lyk dit so. Die spanning is hier dieselfde oor al die weerstande. So die totale spanning of die spanning is gelyk aan die spanning op oor weerstand 1 en weerstand 2 en weerstand 3. Hoeveel daar ook al is in parallel geskakel. Die stroom verdeel egter. So wanneer die stroom by 'n plek in die stroombaan kom waar daar meer as een draad is wat hy langs kan vloei of meer as een roete wat hy kan vat, dan gaan die stroom verdeel. Ons noem dus weerstande wat in serie geskakel is potensiaaldelers en weerstande wat in parallel geskakel is stroomdelers. Wat gebeur nou in 'n stroombaan as ek 'n ekstra weerstand in serie byvoeg? Wel, eerstens die totale weerstand of die eksterne weerstand sal verhoog. Dit sal veroorsaak dat die totale stroom verlaag. En dit gaan veroorsaak dat die interne weerstand se potensiaalverskil, met ander woorde die produk van die stroom maal die interne weerstand gaan verlaag. En dit op sy beurt gaan veroorsaak dat daar minder verlore volt was, wat beteken dat die volts wat beskikbaar is vir die las of vir die eksterne stroombaan gaan verhoog. Wat gebeur wanneer weerstande in parallel bygevoeg word? Wel nou, in die geval gaan die eksterne weerstand verlaag,
want ek doen mos die berekening wat die weerstande omdraai op die, om die parallel weerstand te kry. So dit beteken die totale stroom sal verhoog. Die volts gebruik vir die interne weerstand, met ander woorde I maal klein r gaan verhoog, en dit gaan beteken dat die volts vir die externe stroombaan beskikbaar, wat beskikbaar is, sal verlaag. Let wel, soms vra hulle hierdie vraag net mooi andersom, so in plaas van die buigvoeging van die weerstand in serie sal hulle een van die weerstande wegvat. En dan moet jy hierdie vraag verduidelik deur precies hierdie vier punte te noem, maar alles sal net andersom wees. Watter grafieke is hier van belang? Wel, die grafieke wat uit die praktiese kom is veral van belang. Wat gedoen is, so Ohm se wet is een van die grafieke of een van die praktiese wat jy behoort te gedoen het in graad 11 of graad 12. Die grafiek is stroom teenoor potensiaalverskil of potensiaalverskil teenoor stroom en dis 'n reguit lyn, want dis 'n direkte eweredigheid. Die ander grafiek wat van belang is, is die grafiek van interne weerstand en EMK, wat ook uit een van die praktiese kom. So in hierdie grafiek is het belangrik om te weet dat die gradiënt gelyk gaan wees aan minus die interne weerstand en dat die y-afsnit van die grafiek gelyk gaan wees aan die EMK van die sel. Hier is die formules wat met hierdie gedeelte van die vraestel te doen het, met hierdie fokusarea van elektriese stroombane. Jy kan sien al die verskillende vergelykings vir drywing is daar genoem en die vergelyking wat die mens dikwels van vergeet, wat ook hier genoem word wat jy kan gebruik, is dat die totale lading gelyk is aan die stroom maal die tyd. Q gelyk aan I maal T. Moenie van hom vergeet nie. En dan hier word 'n lys net weer vir jou gegee van die verskillende fisiese hoeveelhede wat in hierdie afdeling van belang is. Stroom, die simbool daarvoor is I. Die naam van die eenheid is ampere en die simbool daarvan is hoofletter A. Dan elektriese energie is of W, hoofletter W of E, word in joule gemeet waarvan die simbool J is. Drywing is hoofletter P, kom seker van die Engelse power af, word gemeet in watts met die hoofletter W as simbool. Moet nou nie deur mekaar raak met die elektriese energie W en die watt W nie. Beide van hulle is hoofletter W, maar een is 'n eenheid en een is fisiese hoeveelheid. Weerstand, hoofletter R, word in ohm gemeet met die omega teken as simbool en dan spanning of potensiaalverskil word in volt gemeet met die hoofletter V as simbool. Nou gaan ons die vraag 8 van November 2020 in detail deurwerk. Ek lees dit eers saam met jou. 'N battery met 'n interne weerstand van 0,5 ohm en 'n onbekende EMK word aan drie weerstande, 'n hoë weerstand voltmeter en 'n ammeter met weglaatbare weerstand verbind, soos in die stroombaandiagram hieronder aangetoon. Die weerstand van die verbindingsdrade moet geïgnoreer word. So voor jy nou gaan enigstens iets lees van die vraag en probeer uit figure wat jy moet antwoord, interpreteer eers die stroombaan. So ons sien hier is 0,5 ohm interne weerstand. Ons sien daar's 'n voltmeter wat oor die sel geskakel is. Ons sien daar's 'n weerstand van 4 ohm wat in serie geskakel is met 'n parallelle kombinasie van 25 en 15 ohm. Ons sien dat die ammeter wat in die stroombaan is, sal die totale stroom van die stroombaan meet, want daar's net een draad wat by hom inkom en uitgaan en dan is daar 'n skakelaar wat oop aangedui is. So kom ons kyk na die vraag. Die eerste vraag is definieer die term EMK van 'n battery. Dit tel twee punte. Ons het net nou ook daaroor gepraat, so dit is die energie verskaf per coulomb of per eenheidslading wat daardeur beweeg. Let weer op dat die onderstreepte woorde aandui wat definitief in die definisie moet wees.
Die lesing op die voltmeter verlaag nou met 1,5 volt wanneer die skakelaar S gesluit word. Gee rede hoekom hierdie voltmeter lesing verlaag. Nou ja, dis natuurlik as gevolg van die feit dat daar interne weerstand is en dat 'n deel van die krag van die battery gebruik word om die stroom deur die battery self te laat vloei en die interne weerstand te oorkom. So om 'n antwoord te gee hiervoor, gaan jy sê dat die energie word na hitte omgeskakel binnen in die battery as gevolg van die interne weerstand. Kom ons kyk nou na 8.3. Bereken die volgende wanneer skakelaar S gesluit word. Die lesing op die ammeter. Nou goed, die lesing op die ammeter, soos ek reeds gesê, is die volle stroom wat jy moet bereken. Nou, daar is verskillende maniere om dit te bereken, maar hierdie tel het net 3 punte en ek dink die makkelijkste oplossing is, soos hier aangedui, dat die mens sommer die verlore volt gebruik, wat hulle vir jou gesê het, 1,5 volt is. So onthou die volle stroom van die stroombaan vloei ook deur die battery. So as ek nou gaan sê die verlore volt gedeel deur die interne weerstand 0,5, dan kry ek die stroom wat deur die battery vloei, wat 3 ampere is, wat dieselfde stroom is wat deur die res van die stroombaan vloei. Die volgende vraag is, wat is die totale externe weerstand van die stroombaan? So hier kan ons nou, ons weet nou dat die parallel gedeelte en die serie gedeelte is. So werk eers die parallel gedeelte uit, onthou om eers die formule neer te skryf, dit tel altyd 'n punt en baie leerders vergeet dit en verloor daai punt. En dan wys jy jou substitusie en dan wys jy dat jy die RP omdraai en die antwoord is dan 9.375 ohm. En nou wys jy hoe kry jy jou totale weerstand deur die serie en die parallel by mekaar te tel en dan kry jy 'n afgeronde antwoord van 13.38 ohm. Jy kan ook van hierdie formule gebruik maak, maar hierdie formule word nie op die databladsy gegee nie, so as jy hom wil gebruik, moet jy hom maar uit jou kop uit onthou. Nou word daar gevra om die EMK van die battery te bereken. So ons gaan nou die formule gebruik vir EMK. EMK is gelyk aan E maal en dan externe weerstand plus interne weerstand. So die stroom het ons reeds bereken as 3 ampere. Die externe weerstand het ons bereken in 'n vorige vraag as 13.38. Die interne weerstand is gegee as 0,5. So dit gee dan vir my die EMK as 41.64 volt. Weereens is daar 'n gebied gegee wat aanvaar word van waardes, as gevolg van die feit dat jy dalk anders kon afrond in 'n vorige onderafdeling en dat dit hierdie antwoord sal beïnvloed. Volgende word dan nou gesê, 'n leerder maak die volgende stelling. Die stroom wat deur resistor R3 vloei is groter as die stroom deur resistor R2. Is hierdie stelling korrek? Kies ja of nee en verduidelik jou antwoord. Nou R2 is 25 ohm en R3 is 15 ohm. So R2 is groter as R3. Die antwoord is dus ja, en hoe sal 'n mens dit nou verduidelik? Wel, vir dieselfde spanning wat ons weet dieselfde sal wees oor hierdie parallelle skakeling, gaan die groter stroom deur die kleiner weerstand vloei. Of jy kan die antwoord so uiteensit, jy kan sê dat stroom is omgekeerd eweredig aan weerstand wanneer V konstant bly. Kom ons kyk nou na 8.5. Die 4 ohm resistor word nou uit die stroombaan verwyder. Hoe sal die EMK van die battery beïnvloed word? Kies slegs uit toeneem, afneem of bly dieselfde. Nou let op, hierdie vraag tel net 1 punt en dit behoort vir jou aanduiding te wees dat dit redelik maklik is en dit vra ook nie vir 'n verduideliking nie. So die EMK word glad nie beïnvloed deur enige verandering in die eksterne stroombaan nie. Die antwoord is dus bly dieselfde. Vloei. Watter reël gebruik ons nou om hierdie rigting van die stroom te bepaal? Ons gebruik Fleming se regterhand dinamo reël wat deur hierdie skets verduidelik word. So jou eerste 3 vingers van jou regterhand word met 90 grade hoeke uitmekaar gehou. Jou duim wys dan die rigting van die beweging van die krag
En jou wysvinger wys die rigting van die magneetveld. Onthou, die magneetveld is van noord na suid. En die middelvinger wys dan die rigting van die geïndiseerde stroom. Onthou, dit is konvensionele stroom wat hierdeur aangedui word. So daar's twee tipes generators, 'n wisselstroomgenerator en 'n gelykstroomgenerator. En kom ons kyk gou wat is die verskil tussen die twee. In 'n wisselstroomgenerator is die spoel gekoppel aan slipringe of sleepringe. En die stroom in die externe stroombaan verander gedurig van rigting. In 'n gelykstroomgenerator is die spoel gekoppel aan 'n splittering kommutator en die stroom in die externe stroombaan verander glad nie van rigting nie. Die rigting van die geïndiseerde stroom in 'n wisselstroomgenerator gaan met elke halwe draai van die spoel nadat die spoel deur die vertikale posisie beweeg het omkeer. Hierdie tipe stroom word mos nou 'n wisselstroom genoem en kan 'n mens afkort deur die afkorting WS te gebruik. Kom ons kyk net na die opstelling wat hier aan die regterkant van die skyfie vir ons gegee word. So ek het my magneetveld wat van noord na suid loop. Onthou die magneet wat ek nodig het is 'n permanente magneet. Dan het ek my geleier wat in die geval gebuig is in die vorm van 'n reghoek. En ek het my slipringe of my sleepringe en my twee koolstofborsels wat dan die stroom verder na die eksterne stroombaan sal vervoer. Hierdie grafieke se interpretasie is ook baie belangrik. So die gedeelte AB van die geleier in die middel van die magneetveld word nou vir jou aangedui op hierdie grafiek aan die bokant sodat jy kan sien as die geleier in 'n sekere posisie is, hoe lyk die geïndiseerde stroom of die geïndiseerde EMK. So kom ons kyk wat word op hierdie grafiek aangedui. Hier word aangedui geïndiseerde EMK of met ander woorde volts of spanning word hier aangedui teenoor die grade waardeur die geleier gedraai het in die magneetveld. So ons sien dat wanneer die geleier horisontaal tussen die twee magneetpole lê, dan is die geïndiseerde EMK op sy maksimum. Terwyl as die geleier horisontaal staan, vertikaal staan tussen die twee pole van die magneet, dan word daar absoluut geen potensiaalverskil geskep nie en geen stroom sal vloei nie. So maak seker dat jy weet hoe die vorm van hierdie grafiek pas by die beweging van die geleier. Kom ons kyk nou na 'n gelykstroomgenerator. So in 'n gelykstroomgenerator het ek steeds my permanente magneet en ek het steeds my geleier wat gebuig is in die vorm van 'n reghoek, maar nou lyk my opstelling aan die einde van die geleier anders. So die splittering kommutator wat ek nou gebruik, verseker dat die rigting van die geïndiseerde stroom nie verander met elke halwe draai van die spoel nie, want onthou gelykstroom beteken die stroom vloei die hele tyd in dieselfde rigting. So die splittering kommutator veroorsaak nou dat daar geen omkering van stroomrigting sal wees nie. Ons noem hierdie tipe stroom gelykstroom. So kom ons kyk weer eens na die gedeelte AB van die geleier tussen die twee magneetpole en ons sien weer eens dat as die geleier horisontaal tussen die twee pole lê, dat daar 'n maksimum potensiaalverskil geskep word en dis 'n maksimum stroom sal geïndiseer word in die geleier. So die vorm van hierdie grafiek lyk dieselfde in die verskillende posisies, maar die verskil is nou gaan die grafiek nie vir jou aandui dat die stroomrigting verander het nie. Dus gaan hy nie onder die nul na die negatiewe gedeelte van die y-as beweeg nie. Die stroom en die potensiaalverskil lê alles bokant nul wat vir jou aandui dat dit waardes is wat toeneem en afneem soos wat die geleier draai, maar dat dit nooit omdraai, die rigting nooit omdraai nie. Nou gaan ons kyk na 'n elektriese motor. So in 'n elektriese motor word elektriese energie omgeskakel na meganiese energie. Dit wil sê die elektriese energie word verskaf, 'n battery of 'n energiebron word ingesit en dan gaan die geleier beweeg as gevolg van die magneet. Dis gebaseer op die motoreffek wat die volgende beteken. Dit beteken as ek 'n stroomdraande geleier in 'n magneetveld sit, gaan dit 'n magnetiese krag ervaar. Die krag wat dit ervaar, gaan veroorsaak dat dit beweeg.
Fleming se linkerhand motorreel word gebruik om die rigting van hierdie magnetiese krag te bepaal. So, jou drie vingers wat jy gebruik is weer die eerste drie vingers, maar nou is dit van die linkerhand. Gelukkig beteken elke vinger steeds dieselfde ding. So die duim gaan vir jou aandui wat is die rigting van die beweging van die geleier, met ander woorde die krag wat ondervind word. Jou wysvinger is steeds die rigting van die magneetveld, onthou dis van noord na suid. En dan is jou middelvinger die rigting van die stroom en onthou dis konvensionele stroom, met ander woorde positiewe stroom. Nou gaan ons kyk na wat beteken WGK. WGK staan vir wortel gemiddelde kwadraat en dit is 'n wiskundige beginsel wat ingebring is om te werk met 'n gemiddelde drywing. So kom ons kyk na die definisie. Die WGK potensiaal is die wisselstroom potensiaal verskil wat dieselfde hoeveelheid energie verbruik of oordra as 'n ekwivalente gelykstroom potensiaal verskil. Op die grafiek kan jy sien dat die wisselstroom se waarde van potensiaal verskil wat dit opwek wissel tussen 0 en 'n maksimum, maar dat die WGK waarde of in Engels die root mean square, die RMS waarde is die gemiddeld tussen die maksimum en 0. So die WGK stroom is die wisselstroom wat dieselfde hoeveelheid energie verbruik of oordra as ekwivalente gelykstroom. So jy sal sien hierdie twee grafieke lyk presies dieselfde en die WGK waardes of formules is presies op dieselfde manier bereken. Die gemiddelde drywing kan dus bereken word deur die WGK en die IWGK te gebruik. So wat is die verwantskap om die WGK potensiaal verskil te kry? Neem jy die maksimum waarde en deel dit met wortel 2. En jy doen dieselfde met die stroom, jy deel dit met wortel 2. En dit gee dan vir jou die gemiddelde drywing as die produk van die WGK potensiaal verskil en die WGK stroom. Wat jy natuurlik nou kan manipuleer in hierdie verskillende variasies van die drywing formule. Wanneer jy hierdie berekeninge doen, is dit belangrik dat wanneer jy die formule neerskryf, dat jy die korrekte voetskrifte gebruik. Anders gaan jy nie die punte kry vir die gebruik van die formule. Nou gaan ons kyk na die vraag 9, November 2020 vraag wat oor hierdie onderwerp gaan. So 'n vereenvoudigde diagram van 'n elektriese masjien word hieronder getoon. Voor ons gaan kyk na die vraag, kom ons kyk eers wat word hier gewys. Let eerstens op dat hier 'n split ring kommutator gebruik word en let tweedens op dat hier 'n energiebron ingesit is, 'n battery word verskaf. So dit gaan my help om te besluit watter tipe masjien ek mee werk. So kom ons kyk na die vraag. Is hierdie masjien nou 'n gelykstroommotor of 'n gelykstroomgenerator? Wel, aangesien ek self die energie verskaf het, beteken dit dat dit is 'n motor. So ek gee die energie en dit veroorsaak dat die spoel draai. So dis 'n gelykstroommotor want 'n splitringkommutator is gebruik. So skryf die energieomsetting neer wat plaasvind terwyl hierdie masjien in werking is. Dit is elektriese energie wat verskaf word na meganiese energie of kinetiese energie, want die voorwerp beweeg, daarom is dit meganiese of kinetiese energie. Skryf die naam neer van komponent A in hierdie diagram. So komponent A se naam is die split ring kommutator. In watter rigting sal die spoel in die diagram hierbo getoon roteer? Kies uit kloksgewys of antikloksgewys. So nou moet jy jou linkerhand motorreel gebruik, want jy het besef dat dit 'n motor is, so jy moet jou linkerhand motorreel gebruik, met die eerste drie vingers reghoekig gehou. Jou voorvinger wys die rigting van die veld. En nou moet jy onthou dat jy met positiewe stroom moet werk, dit wil sê jy moet vir jou 'n sekere gedeelte van die spoel kies, en dan besluit in watter rigting die stroom daardeur vloei, sodat jy jou middelvinger in daai rigting kan hou en jou duim gaan dan vir jou aandui in watter rigting daai gedeelte van die spoel gaan draai. As jy dit in hierdie voorbeeld reg doen, gaan jy sien dat die spoel antikloksgewys draai.
9.2 vra nou, as 'n elektriese toestel gemerk is 200 watt en 220 volt, definieer eerstens die term WGK spanning. So die korrekte definisie hier is, die WGK of die wisselstroompotensiaalverskil of spanning, wat dieselfde hoeveelheid energie of hitte of drywing verbruik as 'n ekwivalente gelykstroomspanningpotensiaal. Bereken die weerstand van die toestel. So voor jy gaan besluit wat 'n formule jy kan gebruik, kyk na wat jy het. Jy het die drywing, so jy het P, en jy het die volt. So soek vir 'n formule met drywing en volt. Kyk of dit jou kan help. So die maklikste manier gaan wees hierdie formule. Jy het die drywing, dis 200, jy het die volt, dis 220, so in hierdie formule gebruik, dan kan jy R uitwerk as 242. Hier is ook ander opties wat natuurlik moeiliker is, want as jy die stroom wil gebruik, gaan jy eers die stroom moet gaan uitwerk deur die gemiddelde drywing te gebruik, saam met die 220 volt, sodat jy die WGK stroom kan kry, en dan kan jy dit gebruik met Ohm se wetformule R gelyk aan V op I, om die grootte van die resistance of die weerstand te bepaal. Nou word hierdie toestel aan 150 volt wisselstroombron gekoppel. En die vraag is nou, bereken die energie wat binne 10 minute deur die toestel verbruik word. So as daar tyd gebruik word, dan kan jy maar weet dat jy moet werk met 'n drywingformule. So hierdie formule is die maklikste een om te gebruik. Werk is gelyk aan die potensiaalverskil kwadraat maal tyd gedeel deur weerstand. Want vir hierdie formule het ek reeds al die inligting. So die potensiaalverskil is 150, dit is gegee. Die tyd moet ek nou omsit van minute na sekonde, so dis 10 maal 60. En die weerstand het ek in 9.2.2 bereken as 242. So dit gee dan vir my die antwoord van 55.785,12 joule. Hier is nou ook ander opsies wat jy sou kon gebruik om dit mee te bereken, waar jy dan drywingformules gaan gebruik en eers die drywing uitwerk en dan die formule drywing is werk gedeel deur tyd of energie gedeel deur tyd gebruik, maar jy gaan by dieselfde antwoord uitkom. Let wel, hulle gee vir jou wel speling van waardes wat aanvaar word, afhangende van watter metode jy gebruik het en hoeveel afronding jy in jou metode gebruik het. Die onderwerp is mos optiese verskynsels wat eintlik beteken dat dit die foto-elektriese effek is wat ons bestudeer het. Hier is nou 'n kort opsomming van die belangrikste terme en konsepte wat ter sprake is hier. Die foto-elektriese effek is mos die proses waardeur elektrone uit 'n metaaloppervlak vrygestel word wanneer lig met 'n geskikte frekwensie op die oppervlak skyn. Die foto-elektriese effek toon dat die lig bestaan uit deeltjies. Ons beskou die deeltjies dan as fotone en fotone is eintlik maar net pakkies energie. Hierdie diagram probeer dit verduidelik. So wanneer lig wat bestaan uit pakkies energie nou val op die metaal wat elektrone bevat, dan absorbeer die elektrone die energie en dit spring dan uit die metaal uit. En hierdie elektrone wat so uitspring uit die metaal, verwys ons na as foto-elektrone. Die hoeveelheid energie in 'n foton is direk ewerredig aan die frekwensie van die lig. En dit beteken dis ook omgekeerd ewerredig aan die golflengte van die lig wat op die metaal skyn. Die formules wat dit vir jou aandui is energie is gelyk aan H wat Planck se konstante is, maal frekwensie, of E is gelyk aan energie is gelyk aan H maal C op lambda, waar C die spoed van lig is, wat ons weet 3 maal 10 tot die mag 8 meter per sekonde is. Planck se konstante het 'n waarde van 6,63 maal 10 tot die mag minus 34. Beide hierdie waardes sal op jou databladsy vir jou verskaf word. Nou die verhoging van die intensiteit of die helderheid van lig, wat ons natuurlik meet met die hoeveelheid watt, sal slegs die aantal fotone wat uitgestraal word verhoog, maar nie die energie van die fotone wat uitgestraal word nie. Die minimum energie wat benodig word om 'n elektron uit die oppervlak van 'n metaal vry te stel, noem ons die werkfunksie of die arbeidfunksie
van die metaal en ons dui dit aan met 'n hoofletter W met 'n voetskrif 0. Die formule is dus W0 wat staan vir werkfunksie of arbeidfunksie is gelijk aan H Planck se konstante maal F0 en F0 is die minimum frekwensie lig wat benodig om elektrone uit 'n sekere metaaloppervlakte vry te stel en dit word die drempelfrekwensie genoem en aangedui met die simbool F voetskrif 0. Die energie van die foton kan bereken word met behulp van die werkfunksie en die kinetiese energie van die fotoelektron wat uitgeskop word. En dit is omdat al die energie van die foton na die elektrone oorgedra word. So dit gee ons hierdie formule wat die een is wat ons die meest dikwels gebruik om berekeninge te doen in die fotoelektriese effek. So dit sê die energie van die invallende lig wat ek kan bereken met Planck se konstante maal die frekwensie van die invallende lig F is gelyk aan die werkfunksie, dit wil sê die minimum energie wat nodig is om dit by die elektrone by die oppervlak van die metaal te kry, plus dan die kinetiese energie waarmee hulle wegbeweeg van die oppervlak en onthou kinetiese energie se formule is half maal V kwadraat. Grafieke is baie belangrik hier. So wanneer 'n grafiek gegee word, moet die grafiek verband hou met hierdie formule. En met die vergelyking van 'n reguit lyn y gelyk aan mx plus c. So as ons nou die fotoelektriese effek se vergelyking vat en ons deel dit met h, dan kry jy die volgende vorm van die vergelyking: f is gelyk aan f0 plus kinetiese energie gedeel deur h. En as ek dit herrangskik dan sodat ek f gelyk aan 1 op h maal die kinetiese energie plus f0 kry, is dit in die vorm van y gelyk aan mx plus c. Dan is die m die helling, 1 op h is dan die gradiënt van hierdie reguit lyn en f0 is die drempelfrekwensie, dit sal dan die y afsnit wees van die reguit lyn. Let wel, dit is as jy frekwensie op die vertikale as het en energie op die horisontale as. Ons gaan nou kyk na die verskillende tipes spektrums wat lig kan vorm. So die eerste tipe is 'n atoomemissie spektrum en dit vorm wanneer sekere frekwensies van elektromagnetiese straling uitgestraal word as gevolg van 'n atoom wat 'n oorgang maak van 'n hoër energietoestand na 'n laer energietoestand. So as hy wil na die laer energietoestand gaan, moet hy van sy sekere hoeveelheid energie ontslae raak. En daai energie stuur sel hy dan vry in die vorm van lig. Onthou E is gelyk aan H maal F, so die frekwensie van die lig wat vrygestel word pas by die hoeveelheid energie wat hy van ontslae van moes raak. En onthou frekwensie van lig is 'n sekere dui vir my 'n sekere kleur aan. So daar is byvoorbeeld is emissie spektrum en dan 'n atoomabsorpsie spektrum vorm wanneer sekere frekwensies van elektromagnetiese straling as dit deur 'n stof beweeg geabsorbeer word. So dan het ek nou 'n volledige kleurspektrum, maar die hoeveelheid energie wat geabsorbeer is, of frekwensies wat geabsorbeer is wat daarmee saamgaan, vorm dan swart lyne in hierdie kleurspektrum. Nou gaan ons kyk na November 2020 se vraag oor hierdie afdeling, vraag 10, dis gewoonlik die laaste vraag van die vraestel. So ek lees die begin van die vraag saam met jou. 'N eksperiment word uitgevoer om die verhouding tussen die frekwensie van lig wat op 'n metaal inval en die maksimum kinetiese energie van elektrone wat af hierdie oppervlak van die metaal vrygestel word te ondersoek. Hierdie eksperiment word vir 3 verskillende metale uitgevoer. Die grafiek hieronder gee vir ons die uitslae. So kom ons kyk wat is op die vertikale as. Op die vertikale as het ek nou maksimum kinetiese energie in joule. En op die horisontale as het ek nou frekwensie. Let wel, die frekwensie is maal 10 tot die mag 15 Hz. So die waarde wat jy aflees op die as, op die horisontale as, moet jy maal met 10 tot die mag 15 as jy wil weet wat die frekwensie is. So kom ons kyk na die vraag. Die eerste vraag sê noem die verskynsel waarop hierdie eksperiment gebaseer is. So dis maklik, dis die fotoelektriese effek. 10.2 vra, noem die fisiese grootheid waardeur x op die grafiek verteenwoordig word. So x is nou die y-afsnit en dit stel dan die werkfunksie of die arbeidsfunksie voor. En aangesien x op hierdie grafiek vanaf die kaliumlyn verkry is, beteken dit moet dan die arbeidsfunksie wees van kalium.
Wat er een van die drie metale benodig in vallende lig met die grootste golflengte vir die vrystelling van elektronen en gee dan een rede vir jou antwoord. So onthou, ons het gesê dat die energie en die golflengte is omgekeerd evenredig aan mekaar, so daarom gaan ek sê dis kalium, gaan ek kies kalium as die korrekte antwoord en my rede is, hy het die laagste arbeidfunksie en dis die hoogste drempelgolflengte. Definieer die term arbeidfunksie in woorde. So dit is die werkfunksie of arbeidfunksie van een metaal wat die minimum energie benodig om een elektron vanaf een oppervlak van een metaal vry te stel. Let weer na die onderstreepte woorde, want hulle is die goed wat glad nie mag weggelaat word uit jou definisie nie. Bereken nou die arbeidfunksie van platinum. So platinum is die lijn hier aan die rechterkant op die grafiek. En as ons gaan kyk na die aanduidings van die groottes op die horizontale as, dan kan ek sien die waarde waar platinumse lijn die horizontale as sny, is tussen 1,5 en 2, precies in die middel, so dit moet dan 1,75 wees. So as ek nou die vergelijking gebruik, W0 is gelijk aan H maal F0, H is Planckse constante, en F0 is nou 1,75, wat ek aflees van die grafiek, maar onthou om te maal met 10 tot en met 15 om die antwoord in hertz te kry. En dan kry jy die arbeidfunksie as 1,160 maal 10 tot die mag min 18 joule. Jy kan ook die volledige vergelijking gebruik vir die fotoelektriese effect, so jy kan sê H maal F is W0 plus kinetische energie, maar onthou die arbeidsfunksie kan een mens kry wanneer daar geen kinetische energie is nie, so dan vervang jy die kinetische energie met 0 in hierdie vergelijking. (10.5.2) bereken die frekwensie van die invallende lig wat elektrone vanaf die oppervlak van platinum weer eens met 'n maksimum snelheid van 5,6 maal 10 tot die mag 5 meter per sekonde sal vrystel. So dit wil sê die elektrone het 'n kinetiese energie. So om dit nou te gaan toepas, gaan ek dit in hierdie vergelyking instel. So onthou om altyd eers die vergelyking te gee. So aan die linkerkant gaan ek sê dis Planckse constante 6.63 maal 10 tot die mag min 34 maal die frekwensie van die invallende lig wat ek nou soek is gelijk aan en dan die werkfunksie het ek reeds bereken in die vorige 10.5.1 1,16 maal 10 tot die mag min 18 plus en nou gaan ek die kinetiese energie uitwerk van die fotoelektrone. So dis 'n half maal die massa van 'n elektron. Daai waarde kry jy ook op jou databladsy en maal die snelheid wat hulle nou gegee het in die vraag, maar onthou dat dit kwadreer moet word. En dit gee dan vir jou frekwensie van 1,97 maal 10 tot die mag 15 hertz. Besoek gerus die Metronoot webwerf vir meer hersieningsvideo's, wat jy kan bereik deur of hierdie kode of hierdie skakel te gebruik.